gesê het, ons fokus vandag op vraagstel 2 en onthou vraagstel 2 gaan oor nedersettings, geografie of nedersettings en dan die ekonomiese geografie van Suid-Afrika. Nou as ons kyk na die onderwerpe wat ons gaan doen vandag, gaan ons kyk na die studie van nedersettings, landelike nedersettingskwessies, die stedelike nedersetting, die stedelike hiërargie, stedelike struktuur en patrone en dan laastens die stedelike nedersettingskwessies. So, landelike nedersettings, gaan ons kyk na die studie van nedersettings, hoe lyk landelike nedersettings en dan ook die probleme wat gepaard gaan met landelike nedersettings. So ons het begin by wat is 'n nedersetting. So hier kan jy sien 'n baie mooi ligfoto van Kaapstad. En wat is 'n nedersetting? Dit is 'n groepering van mense. So daar's verskillende mense nee, wat hier woon en hier werk, geboustrukture, kommunikasie, netwerke, aktiwiteite. So hier kan jy onmiddellik sien, dit sal die sentrale sakekern wees, van hoe weet ek dit? Ek sien daar die klomp hoë geboue net, dit weet ons as ons kyk na stedelike profiel. En in 'n nedersetting is dit wat al hierdie goedes wat ons nou hier genoem het, mense, geboustrukture, kommunikasie, netwerke en aktiwiteite, dit alles funksioneer daagliks as 'n enkele geïntegreerde stelsel. So dit is jou definisie van 'n nedersetting. En ons weet ook nedersettings word geklassifiseer afhangend van hoe groot hulle is en dit het ons ook gedoen in die tweede kwartaal, het ons gekyk na die geïsoleerde plaas of stal en die gehuggie en die boeredorpie wat bekend staan as jou landelike nedersettings en dan het jy gekyk na jou dorp, jou stad, jou metropolis, jou konerwasie en jou megalopolis. So jou megalopolis is dan die grootste van die stedelike nedersettings en jou boeredorpie is die grootste van die landelike nedersettings en soos jy kan sien, dis vanaf die kleinste tot die grootste. So jou nedersettingstipes, jy het eerste daarso, kyk ons na jou funksie, so jy het geleer dat landelike nedersettings is enkel funksioneel, met ander woorde, daar is net primêre aktiwiteite en primêre aktiwiteite is soos die voorbeeld daarvoor wys boerdery, visvangs, mynbou, bosbou, né? Dan het jy ook jou stedelike nedersettings gaan dan wees multifunksioneel, met ander woorde, daar gaan wees sekondêre en kwartenêre aktiwiteite, sekondêr, tersiêr en kwartenêre aktiwiteite. Volgende, jou grootte en kompleksiteit, sodat jy, ons het dit nou in die vorige skyfie genoem, dat jy het 'n geïsoleerde plaas of stal en dit is natuurlik 'n enkel plaashuis met buite geboue, dan 'n landelike gehuggie, losse groepering van plaas of stalle en dan jou boeredorpie wat dan die grootste landelike nedersetting is, is dan jou digte groepering van plaas of stalle. In die stedelike nedersetting kry ons dan 'n stedelike gehuggie, 'n dorp en 'n stad, 'n metropool is 'n stad omring met dorpe en 'n konerbasie is 'n groep stede wat in een groei en 'n megalopolis is konerbasies wat in een groei. En net baie belangrik, as jy gaan kyk na hieronder, dan gaan jy sien 'n nedersetting is 'n groep mense wat daagliks in 'n gebied met geboue, kommunikasie, netwerke en infrastruktuur woon. Dit is jou definisie wat ons weer hier vir jou hieronder sit wat belangrik is. Die patroon van nedersettings en dit word gerangskik ten opsigte van die geboue. So hoe is die geboue in verhouding tot mekaar? En as jy kyk na jou landelike nedersetting, is geïsoleerde plaas of stal is dan gewoonlik verspreid, soos die geboue is ver van mekaar en dan kern of kompak is wanneer geboue baie naby mekaar is. En dan die vorm, en ons kyk hier na die buitelynvorm van die nedersetting, is dan of rond, lineêr of kruispad. En dan die standplase ligging daarso. As ons kyk na ons landelike nedersettings, dan gaan jy sien die een wat jy sien aan jou linkerkant, gaan jy sien
Hier is hulle besig met landbou of boerdery en ons het gesê dit is onthou as enkel funksioneel, so hier gaan jy net primêre aktiwiteite kry en dan in jou stedelike nedersetting sien jy dan hierdie klomp geboue, die dig bebouwde gebied wat dan verskillende funksies bied. Daar het ons weer een funksie en daar het jy landbou, mynbou, visvangs en bosbou. En dan by die stedelike nedersetting het jy dit baie funksies, multifunksioneel en jy het sekondêre en tersiêre aktiwiteite. So jou nywerhede is sekondêr, vervaardig van produkte en dan jou tersiêre jou tersiêre sektore is dan dienslewer, né? Goed, die nedersettingspatrone. 'N nedersettingspatroon verwys na die spasieering en verspreiding van geboue in 'n nedersetting en baie belangrik, jy moet dit kan identifiseer en redes gee, natuurlik ook watter faktore het die patroon beïnvloed. So ons eerste een is kern of kompak, so dit gaan of kern of kompak wees en of gaan verspreid of geïsoleerd wees, né? Ander woord vir kern is kompak en 'n ander woord vir verspreid is geïsoleerd. En as jy kyk na jou kaart, hier kan jy sien, hierdie geboue is baie naby mekaar, so dit maak van hierdie dan 'n kernnedersettingspatroon. As jy na hierdie enetjie kyk, dan sien jy jou geboue is ver van mekaar, wat maak dat hierdie is 'n verspreide of 'n geïsoleerde nedersettingspatroon. So daar, geboue is naby mekaar, dis alle stedelike nedersettings en hierby moet jy ook mos nou weet die rede hoekom jou stedelike nedersetting so kompak is of gekern is, is as gevolg van die hoë grondwaarde wat ons veral in die sentrale sakekern gaan kry. Dis hoekom gaan geboue baie naby mekaar gebou word om grond te bespaar en ook sodoende kostes te bespaar en te besnoei. Slegs die volgende landelike nedersettings is kern of kompak, dis gehuggies en boeredorpies. En dan by die verspreide patroon het jy geboue wat ver is van mekaar. Dit is geen stedelike nedersetting sal verspreid of geïsoleerd wees nie. Weereens wat ons hier gesê het van die grondwaardes wat dan baie meer is. So, dis sal geen stedelike nedersetting dan geboue het wat verspreid of geïsoleerd is nie. En dan dis slegs die geïsoleerde plaas of stal wat gewoonlik deel vorm van die landelike nedersetting. So waarom is verspreide nedersettings beter van 'n ekonomiese oogpunt? So hier sal wees jou voordele. So as jy kyk na jou kern patroon, jou nedersetting patroon, het jy los stukkies grond, voorman bestuur lyntjies, daar's geen onafhanklike besluite nie. En dan woon in dorpie, baie rondreisery en mechanisasie is moeilik. So dit sal van 'n kerngebied, sal dit byvoorbeeld baie nadelig is, van jy moet op en af rondry. Nie so dink aan tyd wat jy gaan spandeer, brandstof wat jy gaan gebruik en al dit. En dan by jou verspreide patroon, het jy groot enkele stuk grond, bestuur self die plaas, onafhanklike besluite, woon op die plaas, geen rondreisery. En mechanisasie is maklik. So hierdie sal vir jou gevra word, dit kan selfs in 'n kort vraagie is of 'n meer 'n vraagie van so 2 tot 4 punte waar jy moet voor of nadele van hierdie patrone moet kan identifiseer. As ons kyk na hierdie kaart, as jy gaan sien, hulle sê noem die nedersettingspatroon by 10 en dan gee 2 ekonomiese voordele van hierdie patroon. So hierso sien jy daar is 3 verskillende plaasopstalle daarso wat jy sien en nou vra hulle vir jou die 2 ekonomiese voordele van hierdie patroon. So die eerste kan sê wat is die nedersettingspatroon en dan wat is die voordele. So dit is versprei soos jy kan sien want dit is ver van mekaar af en dan dis 'n groot enkele plaas. En dit beteken die bestuur die plaas homself, so die eienaar bestuur dit homself, hy woon op die plaas, hy hoef nie rond te ry na verskillende gebiede toe nie en mechanisasie is dan maklik.
So nou het ons, kom ons by die standplaas en die ligging van die standplaas. So as jy kyk na jou definisies, jou standplaas is die spesifieke stuk grond waarop die nedersetting gebou is. En jou ligging is die posisie van die nedersetting met betrekking tot die omringende omgewing, né? So jou standplaas, watervoorsiening, so hoekom is dit daar geleë? Daar's watervoorsiening, vrugbare grond, weiding, daar's woude vir brandstof en boumateriaal, minerale en daar is 'n natuurlike hawe. Die ligging, waar is dit geleë? Bokant die vloedlyn. Dis warmer doordvrondende jalling in die suidelike halfrond, dis warmer middeljalling of termiese gordel, dis naby vervoer, dis paaie vir toeganklikheid. So jou tipe standplaas is dan jou droëpunt, jou natpunt en jou verdediging. En jou droëpunt is 'n standplaas in 'n nat area, maar die nedersetting is bokant die vloedlyn gebou om oorstromings te vermy. En jou natpunt, jou standplaas is in 'n droë area waar die nedersetting naby die waterbron gebou word. So dis byvoorbeeld rondom 'n oase. En dan jou verdediging is wanneer jou standplaas op 'n hoogliggende gebied geleë is sodat inwoners die vyand kan sien van 'n afstand af, né? En die faktore, ons almal is vertroud met hierdie sketsie, wat jy al baie keer gesien het, is die faktore wat die ligging van die van jou standplaas beïnvloed en dit is dan jou bosse verskaf brandstof, heuwels, verdediging, water van die rivier, droë standplaas, nie, daar's droë grond, dis vrugbare grond, daar's paaie wat bymekaar kom en so voort. Volgende kyk ons na die buitelyn vorm. So jou eerste enetjie is die ronde vorm. Kan jy sien die buitelyn gewys na die buitekant, hoe die gebied lyk om die rand. So dit is 'n ronde vorm, so dit is 'n nedersetting wat ontwikkel rondom 'n sentrale punt. En dan het jy die kruispad. Jy sal sien daarso, hier is daar paaie wat bymekaar kom daar en rondom hierdie kruispad het hierdie nedersetting ontwikkel. En dan hierdie enetjie wat jou lineêre patroon is, gewoonlik langs 'n hoofpad of langs 'n rivier, het jy dat hierdie nedersetting dan daar gaan vorm. Van mense gaan dan soek waar toeganklikheid of waar daar bron van water is. Goed, so as ons nou kan kyk na die vragies, dan vra hulle vir jou, identifiseer die patroon van die nedersettings by A en D. So kan ek gou daarso vra dat van julle gou net daar inteken op die groepie en dan gee julle gou vir ons daarso wat julle dink wat is die nedersettingspatroon by A en D. Ons gee vir hulle so 'n kansie meneer om te antwoord op die WhatsApp groep of binne die chat. Reg so. Die nedersettingspatroon by A en D. Daar is besig om te tik. Ek sien iemand is besig om te tik. So ons gee dit vir geleentheid. Van Bishop Blywers af sê dit A's verspreiding en B sê D sê kern. A's verspreiding, gespreid, bedoel die leder seker en D is kern. Dis wat Bishop Blywers sê. Is dit nog al een juffrou wat dis al antwoord, ons wag vir nog iemand, want dis al die persoon wat sover geantwoord het. Van Bishop Blywers.
En die tik Florida nou in die chat, ek kyk gauw. Ek sien ons besig om te tik daar. Misschien gaan we hulle geleentheid. Ja, die vrouw. Florida sê die is kernvormig. Reg, ek dink jy vrou, ons gaan maar so net by hulle twee kies maar stop. En dit lyk my die res is nog 'n bietjie aan die slaap. Dit is mos nog Vrydagoggend. Hoe later gaan hulle miskien bietjie deelneem. Ja, sies, en Florida sê as verspreid. Reg, ek dink hulle het allemaal, hulle verstaan dan die wat nou geantwoord het. Hulle is in die call. So wanneer ons kyk na die patroon onthou, as ons kyk na die patroon, is dit of gekern of verspreid. En as 'n mens gaan kyk na A, dan gaan jy sien, as jy kyk na jou sleutel hieronder, A, hierdie swart kolletjies is die plaasopstalle, en dit sê vir jou dat hierdie plaasopstalle is dan ver van mekaar, wat sê, dis verspreid. En as jy kyk by D, D is almal by mekaar, en dit is dan gekern, so dat die plaasopstalle is baie na aan mekaar. So dit is reg, so net onthou dat jou patroon dan verwys na, is dit gekern of is dit verspreid. Goed, die tweede vraag, identifiseer die buitelynvorm van die nedersetting by B en by D. So as ons gaan kyk hier na die buitelyn, onthou nou moet ons hier kyk, hoe lyk die vorm, né? Is dit mos nou rond, is dit 'n kruispad of is dit lineêr? So as ons gaan kyk hier, na B, dan gaan ons sien dat dit is in 'n lyn, so dit beteken dit is lineêr en D gaan dan wees rond van dit is. Jy kan sien die buitelyn is dan soos 'n sirkeltjie daar. Nou vra hulle die laaste vraagie daar, noem die faktor wat die vorm van die nedersetting by B en D beïnvloed het. So kan ek gou vra dat julle daai enetjie ook vir ons antwoord. So ons het gesê B is dan lineêr en D is rond en nou wil ons weet watter faktor het gemaak dat hierdie nedersettings hierdie buitelynvorm het, die lineêr en die ronde vorm. So enige iemand daar in die chat. Ons gee hulle gou 'n geleentheid om te tik. Okay, Bishop Blywes, hoor, is lekker wakker vir oggend. Welkom, Bishop Blywes. Hulle sê 3, wat sê hulle nou 3, maar hulle dan nie spesifiek sê wat, sê sê waterbron. Ek weet nou nie waarna sy verwys nie. Die vraag noem die faktor wat die vorm van die nedersetting by B en D beïnvloed het. Okay, so sy verwys seker na. Ek het ek gehoor waarna sy verwys, dat moet nie dat ek nou vir haar besluit nie. Kan jy net vir 'n bietjie meer spesifiek wees asseblief? Tash van Bishop Blywes. Sy sê D is okay, daar sy sê D. D is 'n waterbron. Die waterbron dink ek sê sy het 'n bydra gelewe tot die vorm van die nedersetting. Dit is hoe ek die antwoord lees wat sy vir my sê. Is daar nog ander? Vir B. Okay, ons gee nog so 'n paar geleenthede. 'N paar minute vir die ander om te reageer. Jy het gehoor meneer Fourie wat die leder by Bishop Blywes gesê het? Ja, okay. Ja, juffrou. Die waterbron sê Florida en dan B is 'n pad of 'n rivier. Van Florida. Okay. Ja, wat ek daar kry. So as ons kyk na D, dan is dit reg dat hierdie waterbron, dit kan 'n dam of 'n reservoir wees, maar die sleutel sê net vir ons waterbron. So hierdie nedersetting was dan naby hierdie waterbron gelees. So die water het dan 'n impak gehad op die ligging van hierdie nedersetting. Maar as ons kyk na B, daar's van julle wat sê die rivier en van julle wat sê die pad.
Nou, as 'n mens nou gaan mooi kyk, nee, so hierdie kolletjie is eintlik mos nou die plaas opstal, nee. En as jy mooi gaan kyk, hierdie kolletjies is al langs die pad. Hierdie sê my vir jou, dit is B, dat jy nou nie moet laat, as ons hier al die nederzettings genommer het met 'n letter, so die fisiese kolletjie is al langs hierdie pad geleë. So jy kan sien, hy neem die vorm van die pad aan, so ek sal dan sê dat B se nederzetting was deur die pad beïnvloed, nee, vir toeganklikheid daarso. Ek verstaan dat van julle sal sê die rivier, maar as ons kyk na waar die fisiese plaas opstel is, dan kan ons sien daarso, hy loop langs die pad. So die pad het dan 'n rede, of die pad is dan die rede vir die vorm van die nederzetting. Reg, ek dink meestal van julle verstaan die konsep wat jy hier moet kan verstaan het, is wat is nederzettingspatroon en wat is die buitelynvorm van die nederzetting. So patroon is altyd verspreid of gekern en dan die buitelynvorm gaan dan wees rond. Is dit 'n kruispad of is dit lineêr? Reg. So as ons gaan kyk na hierdie sketsie, vra hulle hoe lyk nederzettingspatrone en ons moet die verkeerde antwoord moet ons hier uitkrap. So as jy gaan sien hier, nee, net om vir jou te wys, die pyltjie verwys hierna toe. So as ons gaan kyk of dit landelik of stedelik is, dan weet ons dit is 'n landelike nederzetting, so stedelik sal dan verkeerd wees daar. Dan is dit gekern, verspreid of geïsoleer. En as jy hier gaan kyk, jou verspreide en geïsoleerde is eintlik maar min of meer dieselfde. So as ons kyk na hierdie, gaan ons sien daarso, hierdie nederzetting daarso is baie nie baie naby mekaar nie, so dit is dan versprei daarso of geïsoleer en dan wat is die vorm van die nederzetting, so die buitelynvorm, kan ons sien hier is 'n pad en ons sien dit is al langs daai pad geleë, nê? So ons sien dan dit is lineêr. En as ons na die volgende eenetjie toe gaan, is hierdie een hier, is weer eens is landelik. En as ons gaan kyk daarso, dis net een enkele plaas opstel daarso. So dit gaan dan 'n geïsoleerde plaas opstel wees. En dan net vinnig gou die laaste enetjie, dis weer eens, onthou al hierdie nederzettings is landelik, né? Nee? En as jy gaan kyk hierso, hier's 'n klomp wat naby mekaar is, so dit gaan 'n gekernde patroon wees. So, dit is nie versprei of geïsoleerd nie, maar dit is gekern. En hier is net om vir jou te wys die grondgebruik in die landelike nederzettingspatrone of die landelike nederzettings, daar het jy boerdery, nê, en dis soos boorde en wingerde daar, daar het jy bosbou daar, daar het jy 'n bewaringsgebied, nê. En daar is jou tekentjies vir dit. Right. Nou is ons by die vraag wat in die quiz is. So wat jy nou gaan doen is, jy moet nou ingaan op die quiz en dan moet jy nou gou hierdie antwoorde vir ons daar stuur. So, julle het nou seker al gekyk daar op die groep na die quiz, die skakel was gestuur daar. So, jy kan gou hierdie antwoordjies daar vir ons op die quiz invul en dan kan jy dit so deurstuur. So as ons kyk na hierdie, sê hulle verskeie opsies word as moontlike antwoorde vir die volgende vrae gegee. Kies die regte antwoord en skryf slegs die letter A tot D langs die vraagnommers in die antwoordboek neer. So hier het jy die patroon, so hier het ons nederzettings A, B, C en D en dan die patroon van nederzetting by A, dan moet jy kies watter een is dit en so aan tot by die laaste van hierdie vragies. So julle kan gou daai doen, ek gee gou vir jou 'n minuut of twee. Meneer Fourie? Ja. Ons kan net vir die leerders sê, hulle moet die eerste paar antwoorde kan hulle invul op die app. Ek het die weer eens die link gestuur vir die quizie. Ja. Wat hulle moet invul.
Ek sal later kyk na die dit is wat het die vinnigste as hulle alles aan die einde voltooi het, sal ek dan kyk watter leerders het die beste beantwoord en die meeste die hoogste punt behaal en ek sal vir daai leerders 'n prysie verskaf. So ek kan op die oomblik nou nie kyk op die dashboard wie dit nou reg geantwoord het nie, want ek is nou op my laptop. Ek het nou ongelukkig nie nog 'n skerm voor my om te kyk wat die leerders het. Ek gaan kyk of ek dit miskien op my foon kan doen om te kyk wat die leerders het al ingeskakel en het beantwoord. So so ons kan miskien net so ek weet nie hoe gaan ons verder hierso nou nie of jy verder wil gaan en kan hulle weer terugkom na hierdie antwoorde toe nie. Ons kan ja, maar miskien kyk. Ja, juffrou. Kyk, juffrou, het mos nou alles in die quiz ingesit, nê? Ja. So miskien moet ons maar vir die leerders sê, hulle het mos nou hulle gids by hulle. So hierdie, hulle kan miskien dit op die gids verlang net miskien nou, jy moes net die regte antwoord kies, hulle kan miskien net die regte enetjie in die leerder gids sirkel en dan aan die einde van die lesie, dan kan hulle miskien dan die antwoorde dan op die app insit, intik en dan het so deurstuur, dat al die antwoorde mos nou sommer saam. Ja, dis 'n briljante idee, ja. So, die leerders wat wel hulle selfone by hulle het en die quizie het, kan later daarna gaan en dit beantwoord en dan kan ons daarvan dit gebruik om die pryse uit te deel. Goed so. Okay. Reg so. Goed so leerders, kom ons gaan aan. So julle het nou gehoor, jy kan aan die einde, so wanneer ons nou hier deur gaan, die vraag wat in die vasvra app is, kan julle dan in julle leerder gids net so omsirkel en dan aan die einde kan jy al die antwoorde dan net so intik op die app en dan stuur jy dit deur en dan sal ons kyk wie het die regte, wie het die meeste regte antwoorde ingegee, hè? So en, kom ons voor, ek ben jammer, ek moet net om verskoning vra, ek het nou nie reg gekry om dit in Afrikaans te doen nie, so ek het dit wel in Engels, maar ek hoop en vertrou dat die leerders hom seker die terme ken. As hulle na die Afrikaanse ja. vraag kryk en dan die regte antwoord kan kies in die Engelse quiz. Ja. Okay. Ja. Ja, kyk jy vir ek ding met veral met die sketsie wat jy vir ons nou wat in hulle leerdergids is, ek dink dit behoort te moeilik te wees vir hulle om dit dan so te doen nie. En miskien as hulle sukkel dan kan van hulle onderwysers ook maar net vir hulle daarso die vertaling gee as 'n leerder nou regtig sukkel, maar ek dink dit behoort 'n probleem te wees nie. Reg, so kom ons gaan aan na ons landelike nedersettingskwessies, graad 12. Ja, maar ek wil net gou, hyso sê iemand nou, ons wag vir die admin se approval, ek weet nie van waarvan hulle praat nie, maar die koos verwag nie admin approval nie, jy moet net weet waar om op die koos te druk, sodat dit kan begin, nê? Nee? Ja, ek het dit ja, getoets en ek weet, dat jy moet net weet waar om te druk om die koos te begin. Ja, vir ek dink as jy op die link klik, dan gaan jy mos nou outomaties oop. Na die vraag toe, nê? Ja, ja, ja. Ek kan maar voortgaan, jammer ben jy voor u. Nee, ja, okay, vir 'n goed graad 12, ons gaan aan met landelike nedersettingskwessies. As jy nou kan kyk, ek wil nie te lank hier staan by die ontleding van 'n paragraaf, want ek dink ons het dit nou al gedoen in vorige lesings of vorige lesse. So al wat net hier belangrik is, dat jy in volsinne moet skryf en dan moet jy reg lees wat vra die vraag. So hulle vra net in 'n paragraaf van 8 reëls stel 4 volhoubare strategieë voor wat meer werksgeleenthede in landelike gebiede kan skep en dan gaan jy hier desentraliseer na hierdie nasionale landelike gebiede met ander woorde weg van die SSK af of van die stedelike neersetting na landelike gebiede toe. Dit sal dan mense lok om weer terug te keer want dan kan hulle in fabrieke werk en onthou, as jy in 'n nywerheid werk, verdien jy noodwendig, verdien jy altyd 'n bietjie meer as wat jy op 'n plaas sou werk. Dan, meer belastingverligting vir beleggers, so dit sal dan beleggers aanmoedig om in besighede belê en sodoende ook besighede uit te brei, wat dan meer werksgeleenthede sal skep. Dan, toegang tot lenings vir boere, moedig kleinskaalse kommersiële boere aan, implementeer grondhervormingsprogramme, ons gaan later kyk na grondhervorming en grondrestitusie en sovoorts, en dan voorsien opleiding
aan om vaardighede te verbeter. So ek het nou nie alles daar deurgegaan nie, maar in 'n vraag so die gaan jy maksimum altyd met so 4 moet daar kan deurskryf en dit moet hou verband met werksgeleenthede. So as ons kyk na grondhervorming, weer eens is ons definisies daar baie belangrik. So as jy kyk na wat is grondhervorming, is dit die ongeregtighede van apartheid waar mense verwyder was van hulle grond, word aangespreek. En onder grondhervorming het ons dan grondrestitusie, grondherverdeling en dan grondbesithervorming. En hierdie drie is baie belangrik. So jy het ook notas van dit gekry. So ek hoop dat jy dit hierdie drie definisies daar gehighlight het vir jouself vir wanneer jy gaan voorberei vir die eindeksamen. So wat is grondrestitusie? Dit is om grond aan die oorspronklike eienaars terug te besorg. So mense word gekompenseer wat grond tydens apartheid verloor het. Dan herverdeling is waar die regering dan grond koop en dan dit vir beskikbaar stel aan voorheen benadeelde mense. En dan jou grond besit. Besithervorming is om regte te gee aan die wat op grond woon wat deur ander besit word. So hulle word dan teen uitsetting beskerm. En wat is die uitdagings? Hierdie uitdagings sluit in dat dit moet 'n gewillige koper en verkoper is. Met ander woorde, die persoon moet bereid wees om sy grond te verkoop en die ander een moet bereid wees om die grond te koop. Dan is dit ook 'n lang en duur proses. Daar is geen ekonomiese groei nie, dispute van eise, daar is geen kennis van boerdery nie. So baie kere word die grond aan mense gegee wat nie 'n agtergrond in boerdery het nie en dan weet ons die grond op die plaas gaan dan verlore en dan nuwe eienaars word nie goed opgelei. Soos byvoorbeeld as jy moet boer, dan kry hulle nie goeie opleiding van organisasies nie. Goed, so sosiale geregtigheidskwessies in landelike nedersettings, daar sê jy natuurlike redes, daar's laag reënval, meeste riviere is nie standhoudend, daar is dit 'n paar natuurlike mere, baie riviere is toegesluk deur gronderosie en maak dit vlak. So vrugbare grond, ontbossing, weet ons, stel die grond bloot aan wind en watererosie. Dan het ons ook daarso oorverbouing veroorsaak wanbalans in voedingsstowwe, nê? Nee, ons weet wat is oorverbouing en oorbeweiding. Dit het ons nog in graad 9 ook gedoen in geografie. Dan die rol van mense. Damme wat nie standhoudend is, kan die gedurende lang droogtes opdroog, besoedeling van water, huishoudelike vermorsing van water, gebrekkige infrastruktuur vir bemoeilik die verskaffing van water in landelike gebiede. En dan wat kan gedoen word? Bebossing van steil hange, so dit sal help om gronderosie te stop of te verminder. En dan plantbome, so plantbome sluit aan by bebossing, nee. So onbossing is verwydering van bome en bebossing is die aanplant van bome. En dan maak terrasse op steil hange, nee. So die terrasse is wat ons geleer het, is die trapvormige landskappe, nê? Nee? So as jy kyk na jou kontourlyne, is waar jou kontourlyne in pare gegroepeer is. Reg, so kom ons kyk gou na hierdie vraagie, graad 12. Dit is ook in jou onderwys of in jou leerder gids, jammer. En hy's nou nie bladsy nommers op my enetjie nie, maar hy is by 1.3, so jy kan daar gaan na 1.3 toe in jou leerdergids en hy sal dan daar wees. Ek dink dit sal op bladsy 8 wees, ek net so losweg die nommertjie stel en ek gaan gou 'n paar van hierdie vragies kan ons gou saam deurgaan. So as ons kyk daarso na die eerste enetjie. Hulle sê daarso vir jou grondherverdeling kan nuwe werke skep in landbou in Suid-Afrika. Grondhervorming is nodig in post-apartheid Suid-Afrika om te help om oorgeërfde historiese ongeregtighede aan te spreek, veral die wat voortspruit uit die grondonteiening van die swart meerderheid. Dit behels die terugbetaling van grond aan individue en gemeenskappe wat hul huise en grond verloor het weens gedwonge verskuiwings. Dit skep ook veilige regte op grond wat deur die swart meerderheid besit word.
Daarbenevens het die proses ten doel om 'n meer, en ek dink daar het hulle hom afgesny. So as jy gaan kyk hier na jou sketsie, daar sien jy is iemand wat besig is om te boer, nê, dit soos 'n landelike nedersetting daar, en dan vra hulle daar so definieer die term grondherverdeling. Maar ek wil hê ons moet veral fokus op hierdie enetjie, stel uitdagings voor wat ondervind kan word in die implementering van grondhervorming in Suid-Afrika. So kan julle net vir my gou daarso 'n paar uitdagings vir ons gee wat te maak het met die implementering van grondhervorming in Suid-Afrika? Ek sien nog niks nie, meneer, in die groep of in die WhatsApp groep nie. Ek sal maar gou tik hier in die WhatsApp groep sodat die wat daar is kan sien. Ja. Miskien weet hulle nie wat uitdagings is nie. Sal ons sê probleme? Ja, ek dink 'n ander woord vir uitdaging sal probleme wees. Die implementering van grondhervorming. Ek dink as hulle mooi kyk, juffrou, dis wat is op die vorige skyfie daar vir hulle gewys het. OK. Ek sê dit nou op die WhatsApp groep getik. Oké, daar tik iemand nou, stel uitdagings voor of probleme voor wat ondervind word vir die, dat moeilik maak om die implement die grondhervorming in Suid-Afrika te implementeer. Oké. Ek wag gou, ek sien iemand tik nou. So ons gee net gou daai persoon 'n geleentheid om hom klaar te tik. Sien niks in die chat groep nie. Dit is baie belangrik dat die leerders moet oplet na hierdie vraag, want dis 'n gedeelte wat baie swak beantwoord word en leerders nie altyd verstaan as hulle dit leer net. OK. Hulle die leerders sê geen kennis van boerdery. Sê hierdie leerder. Ja, so dit kan aanvaar. OK. Daar tik jy daar dieselfde persoon weer, is gee geleentheid. Ek hoop en vertrou dat die leerders kan by die skool in kom by die skool se internet, nê, om seker maar vir ons te kan antwoord. Want ek het nou nie daaraan gedink dat sommige leerders nie data het nie, maar ek dink almal kan seker maar by die skool inskakel, is dit nie? Ja, vir elke net mos eintlik 'n leerderkode wat hulle intik en dan kry gratis toegang tot die Wi-Fi. Ja. OK, jy sê Kelsey weer van Bishop Blywers. Daar is nuwe eienaars wat nie goed opgelei is vir die bydra tot die ekonomie nie. En daar's geen ekonomiese groei. Dis wat hierdie leerders sê. Moet ek herhaal, meneer? Juffrou, kan gou weer, ja, asseblief. Daar is nuwe eienaars wat nie goed opgelei is nie vir die bydra tot die ekonomie nie. En daar's geen ekonomiese groei. Die vraag sê stel uitdagings voor wat ondervind word in die implementering van grondhervorming in Suid-Afrika. Daar's nog iemand wat tik. Ons gee gou 'n Tariq wat tik. Ons gee gou net gou vir Tariq 'n kansie om klaar te tik.
voordat meneer Fourie vir hulle lekker die antwoorde kan, né? Ja. Vir kan sê hoe gaan ons daai vraag aanpak? Hierdie sê tariek geen kennis aan boerdery geen bydra tot die ekonomie, dieselfde wat die vorige leerder gesê het. Okay. Ja. Ek weet die mense skaam vanmôre, is net so 'n paartjies wat nou vir ons antwoord gee. Okay, daar tariek nou weer sy message gedelete. Maar okay, ons kan voortgaan. Okay. Moenie skaam wees nie mense, ons as jy ons gaan jou nie judge op wat jy antwoorde wat jy gee nie. OK, hier is nog 'n Kylie wat tik. Gaan ons Kylie geleentheid gee om klaar te tik? Wat tik Tariq weer? OK, ons gee julle gou 'n geleentheid. Miskien kan jy en meneer net weer gou teruggaan na die vorige skyfie toe terwyl ons vir hulle geleentheid gee, die vorige skyfie. Daarso. Die uitdagings. Daar was die uitdagings wat meneer van gepraat het. Okay. Ek dink ons kan maar voortgaan meneer Fourie. Reg. Ja. Baie dankie vir die leerders wat daar geantwoord het en ek dink julle is heeltemal daar in die kool. As jy gaan kyk na jou uitdagings, né? So hier weer eens, dit is 'n baie gewilde vraag soos juffrou ook gesê het. So hier, om vir jouself veilig te maak, kan jy so 3 van dit leer. Dit sal nou nie vir jou in 'n paragraaf vraag gevra word nie, want dit is mos maar nou goedjies wat jy kan code swat, soos hulle sê, né? So al die uitdagings wat jy hier op die skerm sien, dit is eintlik maar waarmee grondhervorming of die uitdagings wat daarmee gepaard gaan. So, daad jy, ek het jou gesê, daar moet 'n gewillige koper verkoper wees. Hier het jy ook gesê, daar is geen ekonomiese groei nie, daar is geen kennis van boerdery nie. So as jy sê, daar is 'n tekort aan opleiding van boerdery, dan sit ons dit daarby sit. Dis gewoonlik ook 'n duur en 'n lang proses. En dan, dis meestal bestaansboerdery, en ons weet mos bestaansboerdery is kleinskaalse boerdery. Ons wil meer kommersiële boerdery, van kommersiële boerdery gaan dan so ekonomiese groei bewerkstellig, want dit word dan, jy boer op groot maat, en ons weet ook dat kommersiële boerdery kan dan voedselsekerheid ook in ons land bewerkstellig. So, daar het jy daai vraag, daai antwoordjies daarso. So, ek dink ons kan nou aangaan na die volgende gedeelte toe, en ons gaan nou begin met die stedelike nedersetting. Reg. So, as jy gaan kyk, graad 12, wat is verstedeliking? En hier moet julle baie oplet van hierdie definisies. Sommige kere dan raak julle die mekaar daarmee en 'n mens moet mooi gaan kyk na elkeen van hierdie definisie. Ek kan onthou is soos wat ons sê, wat is landelike stedelike migrasie en wat is landelike ontvolking, né? Baie kere dan kry julle daai twee definisies verwar julle dit met mekaar. En landelike stedelike migrasies wanneer mense vanaf die platteland of die landelike gebied na die stedelike gebied toe beweeg, en landelike ontvolking, ek dink daar was so 'n vraag in die vraestel 2 wat julle geskryf het, die van julle wat die gemeenskaplike vraestel geskryf het, en landelike ontvolking is die afname in mense wat in landelike gebiede woon. Ek weet van my leerders het daar geskryf, dit is wanneer mense vanaf die landelike gebied na die stedelike gebied toe trek wat dan verkeerd sal wees. So verstedeliking, die toename in die persentasie van mense wat in stedelike gebiede in plaas van landelike gebiede woon, so dit is die toename, en dan stedelike groei is die toename in die getal mense wat in stedelike gebiede woon. Dan het jy die vlak van verstedeliking, is die persentasie van die totale bevolking wat in stedelike nedersettings woon, en dan die tempo van verstedeliking is die persentasie waarmee die jaarstedelike bevolking vanaf 1 jaar na ander toeneem. Dit sal jy gewoonlik in 'n grafiek kry
As jy gaan kyk na hierdie grafiek hier, dan kyk jy van 1940 na die jaar 2000 en jy kan sien dat hierdie sal dan veel aandui hoe verstedeliking plaasgevind het en hoeveel mense woon tans in stedelike nedersettings, né? En dan stedelike uitbreiding is die groei in die fisiese grootte van stedelike gebiede. Reg. So hier het ons maar weer van dit, so hier het ons nou daarso teenverstedeliking wat ook belangrik is en teenverstedeliking is dan die teenoorgestelde. So mense beweeg van stedelike gebiede na landelike gebiede, né? So in Engels praat ook van counter urbanization, so dit is teenverstedeliking wanneer mense dan vanaf die stad na die platteland toe beweeg. Dit gebeur nie baie nie, dit gebeur baie minder, maar nietemin is dit ook 'n verskynsel wat ons soms sien. En gewoonlik mense wat dan hierdie skuif maak is gewoonlik ouer mense, né? Jy gaan nie jong mense soos julle kry wat sê ek wil nie meer die stad bly nie, ek gaan nou op 'n plaas gaan bly nie. Right. Dan die onplanmatige stedelike uitbreiding is die snelle, onbeplande en vormlose groei van stedelike nedersettings, né? So baie belangrik daar wat jy moet onthou, die onplanmatige stedelike uitbreiding. Dit is wanneer jy baie mense het wat na stedelike gebiede toe trek vanaf landelike gebiede. Ons gaan later kyk na wat is die probleme wat stedelike gebiede ervaar deur onplanmatige stedelike uitbreiding. So daar is ons weer, watter faktore beïnvloed die ligging van die standplaas en die ligging. So die fisiese faktore, onthou fisies is natuurlike faktore, ons weet dit nogal van vraagstel 1, so dis vars water, onderliggende gesteente tipe, relief, drenering, aspek van die helling en hulpbronne. Dan jou sosiale faktore is jou vervoertes, oorsteekpunte by riviere, hawens, verdediging, boumateriaal en voedselverskaffing. En nie daaronder aan die voetnota hier Kaapstad is as 'n Nederlandse nedersetting in 1652 gevestig of gestig. Die hawe, beskikbare vars water, klimaat en goed gedreneerde grond het boerdery ondersteun om benodighede aan verbygaande skepe te voorsien, né? So as ons kyk na hierdie foto van Kaapstad, dan kan jy sien hier by Tafelberg, is dit 'n styl, so die relief is te styl, so hier bly nie eintlik mense nie, want toeganklikheid daar gaan baie moeilik wees. Hier aan die onderkant van die berg sien jy klomp nedersettings, eintlik al die nedersettings aan die onderkant geleë omdat die grond meer gelyk is. Dan het jy daarso 'n hawe en die hawe bevorder handel, né? Ons het nou gelees op die vorige skyfie wat Kaapstad in 1652 gestig is en dit was as 'n hawe vir mense wat dan hier verby gereis het of na die ooste of na die weste kant van die wêreld. En dan hier by die see sien jy ook dan geen nedersetting nie van mense kan mos nou nie op water woon nie. So alles het gelyk, dit is water en dan hier gaan jy die meeste nedersetting sien want dit is op gelyke grond. So hier het ons 'n ligfoto, hè, van Ceres as ook 'n topografiese kaart. So hier sien jy is die dorp Ceres. Hier sien jy, hier is die bergreekse, né? So jy kan onmiddellik sien, dit gaan my laagliggende gebiede wees. So bespreek die faktore wat die standplaas en ligging van Ceres beïnvloed het, en dan verwys na die helling, die bruin, die water is blou en die paaie in jou antwoord. Nou, as julle kan terugdink, ek dink, ek het dit met my leerders in graad 10 gedoen, was daar so 'n mooi kaartwerk, video van meneer Glenn Samai en hy het gepraat van die aardduim beginsel, né? En as jy kyk na die aardduim, dan onderskep dit eintlik hierdie kleure. So die aardduim is dan jou relief, jou drenering, jou infrastruktuur, jou nedersettings en jou ekonomiese aktiwiteite. En wat jy daar moet leer is dat jou nedersettings is altyd weg vanaf die brein en naby aan die blou. So jy kan sien daar as die riviere, so omdat daar beskikbaarheid van water is, kon die Ceres, die standplaas of ligging van Ceres word dan beïnvloed deur die water. Daar is jou infrastruktuur, is jou paaie, jou spoorlyne,
En dan het jy jou ekonomiese aktiwiteite is dan hierdie groen gedeeltes daar, jou boorde en wingerde, bewerkte landerye, as ook hier jou fabrieke, nee, jou nywerhede, nee. So dit is wat jy dan sal sê, wat het die standplaas ligging beïnvloed. So hier het jy daar so, daar is een poort, daar is een natpunt, droogpunt en daar is jou route, en dan is daar die voet van die heuwel. Hierdie sketsie wat jy hier sien, graad 12, dit het jy ook in jou notas wat jy in wat ons nedersettings gedoen het, stedelike nedersettings. Dit was ook in die tweede kwartaal, het jy notas gekry oor die soorte nedersettings. So ek gaan nie te lang hierby vasdraai nie, want ons het dit mos nog gedoen, so dit is net wat jy moet leer. Daar is drie soorte stedelike nedersettings, soos die sentrale plek, handel en vervoer en gespesialiseerde stede. So as ons kyk na die sentrale plek, hier het jy jou klomp plattelandse dorpies, en wat jy gaan sien daar so, hier het jy jou winkel, hotel, bankskool, en hier is jou klomp landelike nedersettings, en al hierdie nedersettings en mense kom na hierdie plek toe, vir dienste verskaffing. So kinders wat skool toe gaan moet hierheen kom, mense wat winkels toe wil gaan kom hierheen. So dis dan 'n sentrale plek stad wat beteken dit verskaf dienste aan die omringende of omliggende plattelandse gebiede. Dan het jy hierso jou handels- en vervoerstede, daar het jy jou nedersetting, daar is jou paaie, daar is jou riviere daarso. Daar is die spoorlijn daar en die berge, nee, die spoorlijn is hierdie in wit, en dan jou berge wat daar is. So jy het daar jou vragbrekingspunt, nee, en vragbrekingspunt is daar so waar goedere van een type vervoer na ander omskuif. Nee, so hier gaan jy bijvoorbeeld het, hierso is die see en hierso is daar spoorlijn, so vanaf see, vanaf scheepsvervoer na spoorvervoer. En dan het jy daar so 'n aansluiting en daar sien jy daar is spoorlyne wat dan daar kruis by mekaar. En jou deurgang is wanneer jy daar 'n poort het wat tussen bergreekse beweeg, nee. En ek dink 'n voorbeeld wat ons allemaal ken is dan Woester, nee. Jou gespesialiseerde stede, daar is jou sleuteltjie weer, daar is een dominante funksie, en daar het ons mynbou wat daar is, en daar het jy opvoeding, nee, universiteit. So hier is jou sleutel, universiteit, school, college, en dan het jy hier so jou vakansiedorpe, daar is jou nedersettings in Vaal, en dan het jy jou mynbou daar met die rooi. Goed, hierdie is ook weer 'n vraagie, wat op die koers is. So al wat jy hier gaan moet doen is, jy gaan moet antwoord, byvoorbeeld hier by 1.2, van 1.8 is ons nou aan die andere sentrale plek verskaf voedere en dienste aan die omliggende, wat is dit? En dan hier van 1.2 af, dit is ook in julle leerdergids, kan jy dan hierdie vraagies beantwoord. So jy moet nou eindelijk sê, as jy kyk na hierdie ene, hierdie nedersetting hier, is dit 'n gespesialiseerde dorp of 'n sentrale plek, hierdie is dit 'n deurgangspoort of 'n vragbrekingspunt, afhangende van die sketsie wat jy daar sien. So, ek gaan weer sê, julle kan na hierdie vraagie toe weer gaan, in julle leerdergids, en dan kan jy verlang daar vir ons die regte antwoordie daar so, om sirkel of op kring. Right. Goed, nou kom ons na stedelike hiërargie. En as 'n mens kyk na hiërargie, dan gaan dit oor vanaf die hoogste tot die laaste, of in terme van vanaf die grootste tot die kleinste. En as jy gaan kyk hier, jou stedelike hiërargie, die rangskikking van stedelike nedersetting vanaf die kleinste tot die grootste, ten opsigte van die aantal en orde van funksies in die nedersetting. So hy word in terme van sy grootte en funksies geklassifiseer. En as jy gaan daarso, hierdie piramide, as jy mee vertroud, en jy kry die kleinste enetjie na die grootste,
Onthou, ons het gepraat van hier het jy gewoonlik jou landelike nedersettings en dan het jy jou stedelike nedersettings, jy het jou gehuggie, jou boeredorp, klein dorpie, groot dorp en jou stad. So hoe hoor jy opgaan, hoe meer funksies, meer hoë orde funksies gaan daar wees en hoe laer jy afbeweeg, hoe meer lae orde funksies gaan jy kry. Soos jy kan sien aan die sketsie hierso, jou boeredorpie het 'n winkel, 'n kerk en 'n poskantoor, maar as jy kyk na die stad, het jy 'n afdelingswinkel, 'n kathedraal, universiteit, lughawe en dan jy stadiums, né, waar sportaktiwiteite plaas. Jy kan sien hoe verder jy vanaf die landelike gebied beweeg, hoe meer raak die funksies wat jy dan gaan kry in die nedersetting. En dit is wat hiërargie beteken. Reg, so hier is dit net 'n bietjie meer groter en hier gaan jy sien, daar's meer laorde sentrums. As jy kyk hierso, nee, hieronder het jy vir Maartjiesfontein van Reenen en Clarence, maar as jy kyk na hierbo, die groot metropolitaanse gebied, is Kaapstad, en dan die primaar metropool Johannesburg, Pretoria, Kodderbasie. So die posisie van nedersettings word bepaal deur die aantal funksies en nie die grootte van die bevolking nie. So onthou, ons kyk hier na hoeveel mense hier woon nie, ons kyk na watter funksies of die aantal funksies wat dan hier gelewer word. So, jy moet hierdie konsepte wat verband hou met die sentrale plek kan definieer. So jou invloedsfeer is die gebied waarvan dan 'n besigheid sy klante trek, né? So jou drempelbevolking ook is die minimum aantal mense wat benodig is om 'n besigheid te onderhou en dan die reikwydte is die maksimum afstand wat 'n verbruiker bereid sou wees om te reis om iets by 'n sentrale plek te koop. So daar sien jy die drempelbevolking is hoeveel mense in 'n besigheid moet inkom of hoeveel kliënte jy moet hê om dan 'n wins te kan maak en dan ook jou rand van maksimum markgebied, dit is jou reikwydte, né? Jou reikwydte is hoe ver jy bereid is om te gaan om 'n produk te koop. En as jy nou gaan kyk na, as 'n mens kyk na 'n brood en 'n motor vergelyk, jy gaan nie ver wil ry om 'n brood te koop nie, van 'n brood is mos nou baie goedkoop, so dit is 'n laorde funksie of 'n laorde produk. So brood koop gaan jy nie ver wil ry nie, maar as jy 'n motor koop of jy koop 'n rekenaar of 'n selfoon, gaan jy 'n bietjie verder ry, want dit is 'n duursame produk wat jy gaan koop en dis iets wat jy elke dag of meer gereeld gaan benodig nie. Goed, jou stedelike hiërargie, daar is dit weer, jou die rangskikking van stede ten opsigte van hulle kriteria, nee, beteken hulle grootte en hulle funksies, die sentrale plek, die dorp wat stedelike funksies aan die platteland bied, jou invloedsfeer, die area wat deur 'n sentrale plek bedien word en dan jou drempelbevolking is die aantal mense wat nodig is om 'n dienswingewend te laat bly en die reikwydte, die maksimum afstand wat mense bereid is om te reis. So hierdie gaan jy altyd in jou kort vraagies kan jy hierdie konsepte kry, waar jy moet kan sê, waar hulle vir jou 'n opsie gee, hulle gee 'n stelling en dan jy kan sê, is dit jou stedelike hiërargie, is dit jou drempelbevolking en so meer. So dit moet jy altyd deurgaan vir jou kort soort vraag in vraagstel 2. So net vinnig hierdeur, wat is hoë en laorde funksies? So jou laorde funksies is funksie of goedere wat jy gereeld moet koop, né? Brood is so 'n voorbeeld, né? Jy koop dit gereeld en dan jou hoë orde is dan funksie of goedere wat jy nie gereeld benodig nie, né? Jy koop nie elke tweede week 'n ander selfoon of rye aan 'n motor nie. Dan funksies is minder gespesialiseer en hier is dit hoogs gespesialiseer. So hier sien jy die drempelbevolking is 'n klein aantal mense wat hierdie gebied winsgewend kan maak. So jy het nie baie mense nodig om hierdie gebied winsgewend te maak, terwyl by 'n hoë orde funksie het jy meer mense nodig om 'n gebied of om die besigheid winsgewend te maak. Dan jou reikwydte, so dit is hoe ver jy bereid is om te gaan. Is klein hier, so jy gaan nie ver wil ry nie, hier gaan dit groter wees, jy gaan verder reis om hierdie produk te kry,
jou invloedssfeer hier is baie klein, dis hoekom sal jy baie meer laorde funksies en dienste reg oor ons land ook kry, want hulle invloedssfeer is baie klein, terwyl jou hoëorde funksies baie groter is. Jou reisafstand is dan naby vir laorde en dan ver vir jou hoëorde funksies. En net hier, jou voorbeeld is brood, melk, petrolstasie, kroeg, dokters en werktuigkundiges. En dan hier het jy voorkamerstelle, motors, rekenaar, hardeware, gesondheidsspas, nee, dit is waar jy gaan as jy wil ontspan, en dan jou specialist dokters, nee. So hierdie is baie minder van hierdie funksies, omdat een mens nie dit elke keer of baie nodig het nie. En hier kan ons ook sien, baie, dis min, dis nie gereeld benodig, en hier het jy baie van hierdie winkels wat hierdie dienste aanbied, omdat baie mense dit op 'n dagelikse basis benodig. Goed, jou stedelike struktuur en patrone. So hier het jy jou lineêre buitelynvorm en jy kan sien daarso, hy is te maak met hierdie, nee, so hier is Parel dan, en hy is dan ook hier tussen jou twee berge, en ons weet, dit is ons hoogliggende gebied, dit is ons laagliggende gebied, nee, en hier het ons paaie en ons, ja, paaie daar so, en hier het jy riviere, wat daar ook deurloop. Jou buitelynvorm, daar kan jy sien, hierdie is die mees algemeenste een wat ons ken, en dit is jou reghoekige vorm, nee, so hier het jy jou strate, wat dan met 90 grade hoeke by mekaar aansluit. So dat is jou reghoekige vorm. Onthou, ons praat weer van buitelynvorm, soos ons in die landelike nedersettings ook gedoen het. Dan het jy hier jou stervormige nedersettingspatroon. As jy kan kyk daarso, nee, hy lyk soos 'n ster daarso, nee, die punte daarso van die ster. En dan het jy hierso jou straatpatrone. Hierdie notas het jy ook gekry met jou nedersettings wat ons gedoen het in die tweede kwartaal. So jy het jou reghoekige patroon en dit moet jy natuurlik ken veral in jou kort of somtyds jou middel tot as jou laat tot middelorde vragies, moet jy hierdie kenmerke kan sien die voor- en nadele. So as jy kyk na jou reghoekige patroon, dis maklik om te vestig, dis hoekom dit so algemeen is in Suid-Afrika, want dit is een van die maklikste patrone om uit te lê. Dit is ook maklik om plekke te verdeel of te kry, jammer, en dan die grond word maklik verdeel, van dit word letterlik in reghoekige blokke opverdeel. Dan is daar stadige verkeervloei, 120 en ongelukke, nee, dis hoekom ons sien Kaapstad is elke keer, is die verkeer so dig in Kaapstad, is juist oor die feit, dat hierdie patroon bevorder dan eintlik stadige verkeer vloei, want jy moet elke keer is daar verkeersstop waar jy moet stilhou of 'n toegee teken of 'n stopstraat, nê? Dan het jy jou radiaal. Radiaal is jou paaie straal uitwaarts van 'n sentrale plek. Dis makliker verkeersvloei en alle paaie kom by een punt uit, nê? So elkeen van hierdie paaie gaan dan daar uitkom. Daar is ook verkeersknope, veral as jy binne in die na die sentrale gebied hier wil gaan, gaan al hierdie motors wat van hier rigtings afkom, gaan daar by mekaar kom en dan gaan jy dan stadige verkeersvloei hê en dit is 'n vermorsing van ruimte. Dan jou onreëlmatig, daar het jy geen struktuur, maar dit kan, oh, let op, dit kan beplan of onbeplan wees. Daar's minder kruisings, dit akkommodeer die landskap. So dit gaan natuurlik teen 'n as jy dit in 'n steiler gebied gaan 'n nedersettings ontwikkel, gaan jy dan hierdie patroon net, nee, steil gebiede gaan nooit hierdie patroon, dis moeilik om op 'n steil gebied te kan hierdie patroon op 'n steil gebied te vestig. Dit is meer geskik vir relief wat baie meer gelyk is. Jy het daarso moeilik om te beplan, maklik verlore raaks, met ander jy kan maklik hier verdwaal as jy nie jou pad ken nie. En dan ook kan jy sien, dit is moeilik om te beplan en dit is moeilik om uit te brei. Nee? Goed, daar is ons nou jou straatpatrone,
Nou vra hulle die voor- en nadele van hierdie patroon. So jou onreëlmatige patroon is meer geskik op steiler jallings en jou rihoeke is meer op geleidelike jallings en dit is 'n ouer patroon, hè. So baie ouer stede in Suid-Afrika het hierdie rihoekige patroon, maar die nuwe stede en hierdie wat hulle ontwikkel het altyd hierdie onreëlmatige patroon of het die sê het 'n anders as die rihoekige patroon. Nou het ons hierso, waarom neem digtheid van hoogte van die geboue af, so verder 'n mens van die stedelike gebied beweeg, so hier sien jy, daar is jou landelike gebied, hier is jou stedelike gebied, en dan sien jy jou, as jy kyk na jou stedelike profiel, sien jy die geboue raak al laer na die oorgangszone en dan na jou nywerhede toe. So die rede vir dit, in die stedelike gebied het jy diergrond, so mense bou dan vertikaal, nee, jy beslaan 'n kort of 'n kleiner gebied horisontaal, van jy gaan vertikaal bou, dis goedkoper. Dan het jy kompetisie, hier's meer, hier's baie kere winkels en maatskappye wat dieselfde funksies verskaf of dieselfde dienste verskaf. So mense gaan altyd in kompetisie wees en natuurlik ook vir beskikbaarheid van grond. Dit is intensief verbou, dit is vertikale geboue, dit is kantore en kommersieel. Hier sien jy, die geboue is laer van die grond is goedkoper, so mense kan dan horisontaal bou, daar's 'n laer digtheid van geboue, nê. Die geboue is nie so teen aan mekaar soos wat jy in die stad sal kry nie, en dit is jou nywerhede en jou residensiële aardes, nê. Residensieel hier sal te duur gewees het as mense hier moet woon, so die residensiële areas word dan aan die buitewyke van die stad ontwikkel. En dan jou grondgebruikszones. Dit kom ook van jou van graad 8 af, het ons die SSK industrieel en natuurlik het ons jou ligte en jou swaar nywerheid, residensieel, kommersieel en dan ook jou vervalsone en dan die landelike stedelike oorgangszone daarso. So jou grondgebruikszones in die SSK, dis die mees toeganklikste, dis waar vervoer dis ontmoet en is in die middel van die stedelike gebied geleë. Dan die eienskappe is, dis die hoogste grondwaardes, nê? Dis die grootste geboukonsentrasie, met ander woorde, die geboue is baie dig, baie naby mekaar, jy kan sien daarso, en dan het jy ook die hoogste geboue konsentrasie van winkels en kantore, en dan jou hoë orde kommersiële funksies gaan jy ook daar kry. Dan, as jy kyk hierso na 'n kaart van Ceres, hier sien jy, dis die ortofoto en dit is die SSK, nee, hier die ronde sirkel is die SSK wat jy gaan kry en daar sien jy is jou hoofroetes, nee, so dis toeganklik daar, so al die paaie kom daar by mekaar en jou grondgebruikszone is jou nywerhede, is jou ligte en jou swaar nywerhede. So jou ligte nywerhede is dan baie naby die SSK of behuisingsgebiede. En dan, hoekom is dit so? Daar's min geraas en besoedeling, daar's geen swaar machinery wat mee gewerk word nie. En dan jou swaar nywerhede gaan buite die stad wees van die grond is goedkoper, hy gaan ook 'n groter oppervlak benodig, dis hoekom gaan hy nie buitekant van die stad wees, want dit is om te bespaar op grondkostes. Dis naby hoofvervoerroutes, want dis gewoonlik baie produkte wat vervaardig word en dan moet dit van een punt na ander vervoer word, dit is naby waterbronne. En die rede hoekom dit aan die buitewyke van die stad is, daar's baie lig en geraasbesoedeling en soms is dit ook gevaarlik, nê? Hulle die produkte waarmee hulle werk is dan gevaarlik. Het jy nog so 'n voorbeeld, as die nywerheidsgebied in die blok is swaar of ligte nywerheid, so hoekom kan ons sien, hierso is huise wat hier is, nê, so dis 'n ligte nywerheidsgebied, van ons kan sien, dis naby aan die huise daarso, nê, en hier is ook, kan jy sien, daar is 'n golfbaan, en mense wat golf speel, gewoonlik is dit 'n baie rustige atmosfeer daar, nê, dis baie rustig en stil. So daar sien jy, dit is tussen die spoorlyne en die golfbaan. Die nywerheid is klein, daar is geen aansluiting van 'n spoorlyn na die nywerheidskompleks nie. Dan die
golfbaan langs die nywerheidsgebied dui op min geraas, die woongebied langs die nywerheidsgebied sê se straatblokke dui 'n middel tot hoë inkomste gebied aan, hè? So daar bly mense daar naby en dis wat dit 'n ligte nywerheid kan maak. Dan het ons hierdie 'n kaart waar hulle vra watter faktore die ligging van die nywerheid beïnvloed. En onthou as ons kyk na faktore, het ons hier wat is nodig vir 'n nywerheid en veral of dit nou 'n swaar of 'n ligte nywerheid is, kan jy gaan kyk wat is nodig. Met een die eerste dingetjie wat jy kan sien, daar moet gelyke grond wees, soos jy kan sien hier, min kontourlyne hier, so beteken die grond is baie meer gelyk as wat dit aan hierdie kant aan die weste kant gaan wees. Dan het jy jou grondstowwe daarso, nê, daarso is jou boorde en vingerde. Dan het jy water, nê, hierso is die water, die rivier wat daar verby vloei. Dan het jy arbeid, arbeid is natuurlik die mense wat in hierdie fabrieke gaan werk, nê. Dan het jy jou krag, nê, so jou elektrisiteit, as daarso sien jy die kraglyn van die masjinerie wat met hierdie in hierdie nywerheid gebruik word, word deur elektrisiteit aangedryf. En dan het jy ook jou vervoer, daar soos die paaie, daar's spoorlyne en dan het jy ook die mark. Die mark is die mense wat dan hierdie produkte gaan koop, né? So dit is dan die faktore wat hierdie nedersetting of hierdie fabriek of nywerheid se ligging beïnvloed het. En hierdie is goedjies wat jy maar so uit jou kop het kan onthou al wat jy moet doen hier. Jy moet dit kan toepas op die kaart om te kan sê dit is waar hierdie van toepassing is op die kaart. Jy gaan altyd eers kyk watter van hierdie kan jy op die kaart sien en dit sal dan jou rede is vir die ligging van die nywerheid. Goed, nou kyk ons na ons grondgebruikzones en as jy kyk na jou grondgebruikzones het jy jou middel tot hoë inkomste residensieel, jy het jou lae inkomste en dan jou informele nedersetting, né? So waar is dit? Dis verder van die SSK. Dis 'n goeie uitsig. Dis jou middel tot hoë inkomste en groter eiendomme, goeie dienste en ontspanningsgeriewe, nie omdat dit verder is van mense groter huise het, want dit is dan die grond is dan goedkoper om erwe te koop dit kan die SSK. Jou lae inkomste gebied is nader aan die SSK, so die huise is naby mekaar, daar's minder fasiliteite, minder dienste en kleiner eiendomme. En een van die redes hoekom hierdie huise nader aan die SSK's, want baie van hierdie mense werk dan in winkels wat dienste verskaf. So baie van hierdie mense werk in malls of inkopieswinkels en dit is dan makliker vir hulle om van hulle huis na hulle werksplek te reis. Dan 'n informele nedersetting is op die rand van die SSK. So hier sien jy dit is huise wat uit plastiek, hout of sing gebou word. Met ander woorde, dit is nie permanente behuising nie. Dis dikwels ongesonde toestande as gevolg van daar is nie altyd skoon water en sanitasiegeriewe in die gebied nie en dan is daar ook geen dienslewering nie en dit is armoede en omdat daar armoede is, is dit eintlik 'n plek waar misdaad baie kere die hoogste is omdat mense daarso benodig geld om te oorleef. En dan, jy moet ook net onthou wat is die positiewe kenmerke ook, né? So hier sien jy die dienste ook wat die is, hier is nie paaie nie en dis hoekom as ons kyk na in die nuusberigte as daar baie kere brande in hierdie areas uitbreek, dan is daar klomp of talle mense wat hulle huise verloor, hulle besittings omdat dit die brandweerdienste of die noodhulpdienste kan nie hier tussen hierdie strukture beweeg nie, want daar is nie paaie nie. So wat gebeur? Dan is daar baie mense se besittings en se eiendom wat in die slag bly. En daar is net weer vir jou 'n paar foto's. So hier is 'n topografiese kaart en hieronder is die ortofoto. Dit is vir jou te wys hoe lyk die hoë inkomste gebied. Jy kan sien die huise is groter, die erwe is groter, jou middelinkomste gebied en natuurlik jou lae inkomste gebied. Hier kan jy sien hierdie huise is baie na aan mekaar gebou en baie van die huise lyk maar dieselfde, net die uitleg is dieselfde. En daar is jou informele nedersetting. Soos jy kan sien,
hier is 'n klomp strukture op mekaar. Is net hier waar jy kan sien is 'n hoofpad, maar hier tussenin is daar geen paaie waar mense toegang tot hierdie gebied kan kry nie. Reg. As jy kyk na hierdie vraagie, dis 'n ou vraagie uit die 2022 Unie-eksamen en net om vir jou te wys hoe sal so 'n vraag in die eksamen lyk, dan sê hulle verwys na foto A en D, so daar's A, daar's B, jy kan onmiddellik sien hier, dit is jou middel tot lae inkomste behuising, en hoekom sê ons dit is jou middel tot lae, veral die huise lyk almal dieselfde, net so die huise is almal dieselfde grootte, dit lyk presies, die uitleg van dit is ook dieselfde. Reg, so luister, ek dink ons gaan nou gou vir 'n rukkie hier stilstaan graad 12, laat ons gou 'n klein pausetjie het van so 5 minute, so dit is nou 25 oor 9, so teen 9:30, nê, 9:30 kan ons nou weer terugkom. So julle kan nog gou julle bene bietjie strek en dan kom ons weer terug vir die tweede sessie van ons aanbieding. So ek gaan nou hier ophou dan en dan kan julle gou vir 'n tydjie julle bene gaan strek en dan weer terugkom. So om 9:30 is ons almal weer terug om verder te gaan. Dankie graad 12. Hey, graad 12, kom ons gaan verder. So net om vir jou daar te kan sê waarom is dit tipe residensiële gebied dikwels naby nywerheid? So, dis vir werksgeleenthede nie, met ander woorde, hierdie mense werk gewoonlik daar, dit bespaar reistyd, maklike toegang tot werksplek, van hierdie is altyd mense wat noodwendig hulle eie vervoer het nie, so hulle is dan pendelaars nie, hulle moet dan van publieke vervoer gebruik maak om by hulle werksplekke uit te kom. Dit verlaag reiskostes, die land is goedkoper en dan is ongeskoolde arbeid wat jy daar kan hê, nê? Ek wil nou nie te lank hier by vashou nie, so kom ons gaan hier na ons grondgebruikszones toe, jou vervalzone, daar gaan jy sien, dis net buitenkant die SSK, het gemengde funksies, behuising, besighede, lig en nywerhede, geboue is vervalle, hernuwing en dan kosbare eiendom, nê. So baie kere hier het jy byvoorbeeld die grond is dan eintlik duurder as wat die huis of die gebouw wat daarop is, dan die waarde van die gebouw is laer as die waarde van die grond. Hoe word dit bestuur, restaurasie, hernuwing, verminder digtheid van behuising? Reg, en dan het jy hier so grondgebruikszone, so waar is dit? Is aan die buitewyke van die stad, soos gesê het, indringing van stedelike funksies in landelike gebiede, en dan het jy landelike stedelike funksies, groot eiendomme op goedkoop grond, plotte en kleinhoewens, lughawens, begrafplase, kragstasies, golfbane en rioolwerke. Dit is wat jy in die landelike stedelike oorgangsone gaan kry, nê? En as jy gaan kyk, hier is jou kaart, so daar soos die landelike stedelike, daar is jou lughawe, daar is jou resiesbaan, daar is jou golfbaan, soos aan die buitewyke van die stad, omdat die grond is baie goedkoper en bekostigbaar daar. Dan verwys na die vliegveld, in watter grondgebruikszone word die vliegveld aangedryf, waarom is hierdie grondgebruikszone geskik vir die ligging? So as jy gaan kyk, weer eens, hier sien jy waar is die vliegveld, dit is hier aan die buitenkant van die stad, jou stad sal natuurlik jou stedelike nedersetting, nee. Dan sien jy, is in die landelike stedelike oorgangszone, daar is groot oopruimtes, dis lig, dis weg van beboude gebiede en dan lig en geraasbesoedeling. So vliegtuie wat land en styg en dan baie kere is hier ook vir vragmotors wat produkte hier aflaai of hier kom oplaai wat per vliegtuig vervoer word en dit maak dat die baie lawaai gaan hier so aan die buitekante van die stad beteken dat dit in die mense hier se rus gaan versteur nie. Dan hier het ons 'n deursnit oor stedelike grondgebruikszones. So hier het jy 'n kaart
En hierdie kaart wys vir jou hierdie sleutel. Dis die wit gedeelte is die SSG. Dan het jy jou oorgangsone hier, jou residensiële sone. Hier het jy jou landelike, stedelike oorgangsone, né? En daar het jy jou groen gordel. Okay? So hulle vra identifiseer die grondgebruiksone by A en A is natuurlik jou SSG, jou sentrale sake gebied, né? Hoe sal die afnemende toeganklikheid aan grondgebruiksone A pendelaars negatief beïnvloed? Pendelaars as mense wat tussen hulle werk en hulle huis moet reis, né? So hoe sal die afnemende toeganklikheid gebruiksone dat die gebruiksone A pendelaars negatief beïnvloed? So as dit nou al moeiliker raak om hier vanaf hier van die residensiële area by A in te kom, hoe sal dit hierdie mense negatief beïnvloed? En daar het jy, né, dit gaan verkeersopeenhopings veroorsaak. Dit gaan vermorsing van tyd wees. Jy kan jou werk verloor. Hoekom? Van jy gaan baie kere laat by jou werk opdaag, van jy sit baie lank in verkeersvertragings hier. Dis toename in stresvlakke, hoë brandstofkoste, van jy sit nou langer in die verkeer, dan toename in parkeerkoste, tekort aan parkering, van almal gaan hier in wil, hiernatoe wil reis en daar is nie plek vir almal se motors hier. Toename in ongelukke as gevolg van die verkeersopeenhopings, daar gaan boetes is wat jy gaan betaal, mense wat byvoorbeeld die spoedgrens gaan oorskry, of waar jy parkeer waar jy nie moes parkeer het nie. En dan, hoë instandhoudingskoste van voertuie, né? So, omdat jou motor heeltyd net hier gaan staan, en idle, in die Afrikaans woord vir idle is luier, so as jou motor heeltyd hier gaan staan en luier, dan gaan jy op die einde van die dag meer op jou instandhouding van jou motor gaan jy moet uitgee. Dan, twee redes vir die onregmatige vorm van grondgebruiksone by B, as jy kyk daar so by B, die SSK brei uit na die oorgang, so as jy kan sien, hierdie vorm van die SSK het gemaakt dat hierdie area by B onreëlmatig het, is die uitbreiding van die residensiële sone in die oorgangsone, die SSK of die, het onreëlmatige vorm, die residensiële area of sone het 'n onreëlmatige vorm. Waarom is geboue by grondgebruiksone B in 'n vervalle of swak toestand? En daar kan jy sien, die geboue is dan verlate, want onthou, almal die besighede wat voorheen hier was, het na die stad toe getrek, né? Want dit is waar jy die meeste kliënte gaan kry, die geboue is verlate, daar is geen onderhoud nie, daar is lae huurkostes, en as die huurkostes laag is, is daar nie noodwendig geld om hierdie geboue te restoreer nie. Geboue word gevandaliseer, hawelose mense trek in, lae eienaar besetting, onwettige besetting, né? Gebrek aan dienslewering, sosiale ewels en dan oorbesetting. Nee, so, sosiale ewels is hier as gewoonlik misdaad, nee, misdaadbedrywighede wat dan hier ontwikkel as gevolg van die geboue wat so verlate is. So waarom sal nuwe hoë inkomste residensiële ontwikkelings deur area C aangetrek word? So hier is area C en ons kan onmiddellik sien dit is aan die buitewyke van die stad, nie so, dit is ver van die geraas van die stad af, dit is ver van fabrieke af, dit is ver van die geraas en die lugbesoedeling wat dan gepaard gaan met fabrieke en nywerhede in die SSK as ook die verkeersopeenhoping, so hier is minder verkeer, so dit is 'n aangenamer omgewing om daar te woon, nie. So daar het jy is oop ruimtes, dit is 'n groen gordel, nie, daar is die groen gordel, esthetiese aanloklik, met ander woorde, die natuur skoon is baie pragtig of baie mooi, dit is baie vreedsaam en kalm, dit is toeganklik tot A, né, daar is paaie wat na A toe gaan, minder besoedeling, soos ek gesê, hier is die fabrieke en baie motors wat die lug kan besoedel, die grond is goedkoper, want dit is verder van die stad af, daar is meer sekuriteit, minder misdaad, hoekom, van hierdie mense wat hier woon en daar, hier wat ons gesê het, waar misdaad gewoonlik posvat, hierdie is ver van hierdie area, by sien as so die mense wat hier misdrywe doen, of besig is met misdrywe, gaan nie noodwendig hier uitkom, want dit is baie ver van die oorgangsone, of die landelike, stedelike oorgangsone ook geleë.
Dit is dan die grond is ook goedkoper, daar is minder verkeersopeenhoping. Met ander woorde, hier is nie baie voertuie en motors en publieke vervoer soos bus en taxis en so meer. Van mense wat gewoonlik hier woon, het hulle eie vervoer. So jy gaan nie, hier gaan daar wel wees, maar hier is daar baie min of geen verkeersopeenhoping nie. En dis hoe jy 'n vraag so dit sal beantwoord, graad 12. Jy kyk na jou skets, of jou kar, en jy kyk na jou sleutel, baie belangrik. En jou sleutel gaan dan vir jou sê, wat elke grondgebruik so op die kaart is, en dit gebruik jy dan om jou vraag te beantwoord. Goed, so as jy hier kyk na jou stedelike modelle, jou struktuur, het jy bijvoorbeeld jou konsentriese sone, en dan kan jy sien, dit is waar daar die funksies brei uit na die buitewyke van die stad. Jy het een hooffunksie hier, en dit het uitgebrei na die buitewyke van die stad. En hier het jy bijvoorbeeld jou veelvuldige kern, so dis kerne waar rondom aktiwiteite groei. So het eintlik hier, het jy elke een hier, is sy eie kern. Het jy een centrale kern, en dan brei die funksies uit na die buitewyke toe, maar hier het jy 'n klomp kerns wat aan een wat op die oomblik dag op hulle eie staan, wat saam in hierdie nedersetting is, maar dis op hulle eie, en dit noem ons 'n veelvuldige kern, want jy het 'n klomp klein, as 'n mens dit so kan sê, klein kerngebiede in die groter stedelike nedersetting. En dan het jy jou sektor, en dan kan jy sien, hy straal vanaf die stadsentrum, nee? So vye van die dienste word dan aan die buitewyke van die stad, dit brei uit na die buitewyke van die stad. En ons weet, hoekom is dit baie keer so? Omdat die verkeers knopings of opeenhopings is, en dan gaan dit gewoonlik desentraliseer. Net die baie van die dienste gaan desentraliseer. Desentraliseer beteken beweeg weg van die sentrum of die middelpunt van die stedelike nedersetting. Goed, nou kom ons by ons stedelike nedersettingskwessies. Ons het ons nou al hierdie enetjie gesien, so jy gaan nou nie weer hom verduidelik nie. So wat is ons stedelike nedersettingskwessies? Daar is verkeersopeenhoping, nee. Daar is te veel pendelaars, nee. Daar is lugbesoedeling wat plaasvind, daar is ongelukke. En wat is die oplossings vir beter openbare vervoer? Saamreisskemas, liftklap soos julle ken, desentraliseer besighede en dan sinkroniseer verkeersligte. In ander woorde, die verkeersligte moet almal saamwerk. En hoef jy nie elke keer, as jy by 'n aansluiting kom, moet jy dan meneer Fourie? Oké, ek het jou nou nie gehoor nie. Oké, ek het jou nou nie gehoor nie. So, nee, jy is nou weer terug. Is reg so, gaan maar voort. Oké, vrou. Ek hoop net die leerders kon my gehoor het. Misschien, ek weet nou nie, het niemand vir jou vrou aangedui nie. Nee, gaan maar voort. Oké, en ja, die vrou. So, jy daar so verhoogde besoedeling en dan die gebied word dan vuil, nee? Want hier is baie swak dienslewering, nee. Dan, wat is die oplossings? Knap geboue op, of ons praat altyd hier van restaureer geboue, hernie gebiede, verminder geboudigtheid en verbeter dienste, nee. Want as jy dienste verbeter, gaan jy mense lok na hierdie gebiede, so besighede sal dan weer terugtrek na die vervalsone toe, want dan gaan jy nou meer klante kan trek. Dan, wat is die ander kwessie, is dan oorbevolking, daar is 'n hoë aanvraag aan grond in die stad, te veel mense wat in die stad woon, en wat is die gevolge, daar is gesondheidsprobleme, vernietiging van die omgewing, te veel afvalproduksie, en hier het ons weer, wat is die opdragsfunksies, met ander besighede, moet hulle skuif na die buitewyke van die stad toe, om die druk op mense of op die bevolking wat in die stad is, te verlaag, skep groen gordels, en dit is natuurlik hierdie tuine of natuurlike landskappe wat in die stad is, en dit help dan om besoedelingsvlakke as ook geraasvlakke te verlaag, en dan strenger beheer oor besoedeling. Reg. Ek gaan nou nie weer vannag hier, ek gaan nou nie hier deur die graad 12, want ek dink ons allemaal weet nou al hoe om infografika te bestudeer, maar al wat jy net hier kan sien is,
dit is dan die areas wat rooi is, waar die verkeerslig rooi is, is die areas waar daar swaar verkeer is, oranje matig en dan groen ligte verkeer. En hier het jy die spitsverkeer wat soggens in hierdie stede voorkom. Jy sien daar Kaapstad en Johannesburg is twee van die hoogste, is die hoogste die stede met die hoogste spitsverkeer, en dan Pretoria en Durban is dan die laaste. So jy sal vra oor dit kan kry, wat byvoorbeeld gaan oor watter stede het die meeste verkeer, en dan ook wat kan gedoen word om die verkeer dan te verminder in hierdie verskillende stede. So ek gaan nie nou baie lank hierby nie, maar dit is iets wat jy byvoorbeeld in 'n vraag kan verwag, waar hulle vir jou infografika gee. Jy sien hulle hier, hier het jy twee sketse, die een is 1960, die een is 2021, en dan moet jy kan sien, hier is baie minder verkeer as wat hier was, en dan kan ons sê redes daarvoor, nee, hier die bevolking het toegeneem, nee, verstedeliking het toegeneem, of die tempo van verstedeliking is baie hoog, en dan ook mense het beter werke, mense kan motors bekostig, en mense werk dan verder van hulle huis af. So as jou reistyd ver is of langer van jou, of jy bly verder van jou werksplek af, gaan jy gewoonlik met jou eie vervoer begin ry, van publieke vervoer is miskien baie onbetroubaar. So baie meer mense dan hulle eie vervoer, wat dan die verkeersdruk in die stede dan verhoog, nee? So daar het jy lees die byskrifte, is daar vergelyking, identifiseer die syllabus inhoud, nee, en dan wat is die boodskap van die foto, en dan wat is die inligting benodig, en wat jy kan sê op die foto, dat die bevolking in die stad het oor die jare toegeneem. Nee? So die tendens beteken, wat sien jy tussen die aantal voertuie tussen 1960 en 2021, so dat het toegeneem, so die aantal voertuie het toegeneem, daar is 'n toename, geen moontlike redes vir jou antwoord, daar soos het net mense kan die voertuie bekostig, bewyse van publieke vervoer, afstand tussen woon en werkplek, en toename in die aantal mense, en hoe beïnvloed dit die daaglikse reisiger, en dit is daar langer om bestemming te bereik, padwoede, toename in brandstof, gesondheidsrisiko's, laat verwerk, moedig, moontlikheid van ongelukke. Die gesondheidsrisiko's is hierdie motors wat staan in idle hierso, veroorsaak lugbesoedeling, en dit kan mense asemhaling beïnvloed, nie, so die lug wat jy in asem is dan nie so skoon as gevolg van die klomp motors nie. Stel strategieë voor, en daar so het jy dit, gebruik publieke vervoer, toename in aantal bane, nie, so hier kan jy sien, 'n 2 baan raak dan 'n 3 baan, en so gaan dit die verkeer 'n bietjie verlig, dat mense vinniger by hulle bestemmings uitkom, gebruik van motorfietse, dieder parkeerterreine wat gaan maak dat mense meer saam gaan ry of publieke vervoer gaan gebruik, en dan eenrigtingstrate en dan ook werk vanaf die huis. Net soos mense hier wat van die huis af kan werk, beteken daar sal dan minder voertuie op die pad wees, want as jy van jou huis af kan werk, is dit net soveel meer gerieflik. So, jou informele nedersettings is jou onwettige nedersettings van afvalmateriaal gemaak, is op die rand van die stede, kan tot op 30 km van die SSK wees. Te kort aan infrastruktuur, daar is geen ordentlike sanitasie en dienslewering nie, te kort aan geriewe, brande en hoë bevolkingsdigtheid. Ons het van die brande gepraat voorheen, nê? Dan as ek of ons 'n paar van daai vragies kan doen. So ek wil hê jy moet gou vir my daarby kom ons sê daar so 1.5.5. Stel in 'n paragraaf van ongeveer 8 reëls voor hoe plaaslike munisipaliteite 'n groot waterkrisis kan vermy en watersekerheid kan verbeter. Jy hoef nie vir my 4 goed daar te sit nie. Ek dink as jy so 2 of 3 kan gee, dan is dit ook aanvaarbaar. So jy lees die teks daarso en dan in 'n paragraaf van 8 reëls stel jy voor hoe munisipaliteite 'n groot waterkrisis kan verby
en watersekerheid kan verbeter. Jy lees natuurlik die teksraad 12 en dan kan jy daar vanaf na die antwoorde toe gaan. Ek gee gou vir jou so kom ons sê so 3 tot 4 minute om gou dit vir ons te doen. Ja, reg meneer, ons wag vir mense. Ek sien al klaar mense is besig om te tik. Ons vra baie meer mense om deel te neem. Ek sien nie altyd dieselfde mense wat antwoord. Jy mag op WhatsApp, jy mag in die chatgroep. Stel in 'n paragraaf van ongeveer 8 reëls voor hoe plaaslike munisipaliteite 'n groot waterkrisis kan vermy en watersekerheid kan verbeter. Jy hoef nie paragraaf te skryf nie, maar gee net so 1 of 2 sê het met meneer Farie voorgevra. As daar woorde is wat jy nie verstaan in die teks nie, kan jy, is jy welkom om te vra. Ek sal vir jou gee wat hulle skryf sodra ek dit kry meneer Fourie. Nee, ek het. Meneer Fourie, die vraag hier oor waarom word watervoorsiening in stedelike gebiede se onreg beskik? Dis ook 'n vraag wat gereeld gevra word oor ja. Onreg en leiers weet nie altyd hoe om daai vraag aan te pak nie. Wat ek gaan maak is ek gaan aan die onderwysers die antwoorde stuur van die van al hierdie vrae aan die einde van hierdie sessie. So leerders sal die korrekte antwoorde kan weet. Sal belangrik lekker wees as hulle die antwoorde langsin kan skryf en dan net hulle antwoorde agterna ja. Vergelyk met die korrekte antwoord om te sien of hulle dit kon aangepak. Ja. Ja, ek dink juffrou wat die kollegas ook kan doen dan voor hulle nou vir die leerders die antwoorde stuur wat juffrou nog gaan deurgee, moet hulle eers maar laat die kinders daar deurwerk en dan agterna hulle die antwoord kan die leerders self sien of hy reg gewerk het of waar die leemtes is as wat hulle nou net vir hulle die antwoorde net so gee en dan skryf hulle maar net die antwoorde oor. So miskien van hierdie vragies kan hulle op hulle eie uitwerk en dan kan 'n mens dit altyd agterna dan vir hulle gee en dan werk hulle dit sommer in die klas en dan kan hulle sien waar hulle foute gemaak. Heeltemal korrek meneer. Hier is een leerder wat nou 'n antwoord gegee het. Gaan dit vir jou stadig lees. So van Bishop Blywers, Kylie van Bishop Blywers, baie dankie Kylie. Sy skryf waterbeperking, sekere plekke waar water gevind kan word. Verskaf boetes aan diegene wat water mors. Lei mense op hoe om water te bespaar. Gebruik hier waswater om plante nat te gooi, maar gebruik van JoJo tanks. Lei mense op oor die belangrikheid van water. Dis wat sy skryf. Dis dan van Symphony. Dis omdat almal het nie toegang tot water nie en daar's baie vuil water. Die mense moet net weer eens na die vraag kyk. Ja, reëls oor plaaslike munisipaliteite 'n groot waterkrisis kan vermy om watersekerheid te verbeter. Ja, ek dink juffrou daai die lede wat nog gesê het, dis maar dan nie toegang tot water het nie. Hy beantwoord eintlik die vraagie, maar hy is eintlik net om te hy bevestig net eintlik wat die teks vir ons sê. Ja, yes. Dat mense nie toegang het tot water nie, maar die vraag watter oplossings kan daar gedoen word dat daar water beskikbaar is vir almal. Dis die foute wat gemaak word in die eksamen waar die leerders net die vraag herhaal weer en dan miskien nie nou kyk wat is die werkwoord binne in die vraag nie. Ja. So dit is nogal baie goed wees as meneer of hulle lekker kan terugvoering gee. Oor dit, daar's nog iemand wat tik. Ja. Ons gee goue geleentheid, maar ek dink jy kan maar terugvoering gee as jy wil. Goed. Juffrou, ek wil net gou by die eerste enetjie wat juffrou gesê het, die eerste vraagie wat gesê het, waarom word watervoorsiening in stedelike gebiede as 'n onreg beskou? Nou graad 12, as jy kyk na die woord onreg, né? As jy onreg aan iemand doen, dan beteken dit jy het iets verkeerd teenoor daai persoon gedoen, né? So as ons almal nou net
gemeenskaplike grond kan kry as ons kyk na ons menseregte. Net elkeen in ons land het menseregte en dit is in die grondwet van die land opgeteken. So wanneer ek iemand anders se reg skend, het ek 'n onreg aan daai persoon gedoen. So onreg beteken, waarom is dit verkeerd? So waarom word die watervoorsiening in stedelike gebiede as 'n onreg beskou? So jy moet dan kan sê, wat is verkeerd daarmee? Hoekom is dit verkeerd? En dan gaan jy kan sien, omdat ons hier gepraat het van dat almal nie toegang het tot water nie, nee? So dit sal 'n onreg wees. As jy kyk na watervoorsiening van een in ons landse grondwet sê ook dat almal moet toegang het tot water. So wanneer jy nie toegang het tot water nie, is dit dan 'n onreg wat aan jou gedoen word. So die vraag wat met nommer 1 is, vra oor wat is, hoekom word watervoorsiening as 'n onreg in stedelike gebiede beskou? Dit beteken maar net omdat almal het nie toegang tot water nie. Dis eintlik die onreg waarvan gepraat word of die verkeerde daad wat ten opsigte van stedelike inwoners gepleeg word, né? Nee? Of teen hulle gepleeg word. So as ons kyk na 1.5.5, het ons gevra, stel 'n paragraaf van ongeveer 8 reëls voor en dan is jou hoe plaaslike munisipaliteite 'n groot waterkrisis kan vermy en die watersekerheid kan verbeter. So met ander woorde, jy moet sê wat kan die munisipaliteit doen om 'n waterkrisis te vermy? Met ander woorde, dat meer mense toegang tot water kan hê en dan ook watersekerheid kan verbeter om seker te maak dat mense dat mense altyd toegang tot water sal hê. So watersekerheid is dat jy altyd toegang sal hê tot water en dan die waterkrisis, hoe kan hulle dit aanspreek, die waterkrisis wat tans in stedelike gebiede plaasvind. En van die antwoorde daar kan jy byvoorbeeld sê, as byvoorbeeld daar is, ek dink van julle het gesê van opleiding, nee, mense moet opgevoed word. So jy kan daar sê daar veldtogte vir veilige skoon water, so dis die opvoeding van plaaslike gemeenskappe, nee. Jy kan ook daar so sê boetes, nee, ek dink van julle gepraat daar vir boetes, so boetes kan vir mense gegee word wat water misbruik of wat water mors. Jy kan ook daar gesê het, gereelde instandhouding van bestaande waterinfrastruktuur. Onthou, daar's pype wat soms bars en dan maak hulle dit reg of daar's lekkasies en so gaan miljoene, miljoene liters water dan verlore. Dan ook, dan hanteer gebrekkige bestuurstelsels en rekordhouding aan. Dan kan ons ook daar gesê het, die kapasiteit van sleutel nasionale departemente, staatsdepartemente, munisipaliteite moet op 'n objektiewe wyse geëvalueer kan. Met ander woorde, mense moet kan aanspreeklik gehou word vir hulle werk en hulle verantwoordelikhede. Dan kan jy ook daar gesê het, doen meer navorsing oor die impak van uiterste weergebeure en klimaatsverandering. Met ander woorde, mense moet kyk na wat is die impak van klimaatsverandering op ons waterbronne, nê? So as ons kyk na die klimaat, is ons klimaat besig om warmer en droër te raak en dit beteken dat ons reënval gaan afneem en dan beteken dit ook dat ons water wat ons het of ons waterinhoud ook sal afneem. Dan kan ons ook daarso gesê het, implementering van waterbeperkings. Ek dink ons in die Weskaap is al vertroud daarmee gewees wat toe ons 'n droogte beleef het. Ek dink dit was in 2016 waar ons water rasionering gehad het, nê? Nee, dis amper soos load shedding wat hulle die waterdrukking verminder het. So die waterdrukking was verlaag en sodoende het die water dan stadiger by jou kraan uitgeloop om vir jou te help om water dan te bespaar. En dan iemand ook daar gesê van Jojo tanks, so verskaf Jojo tanks of water tankbaans kan ook aanvaar word daar. Ek dink dit is min of meer, ek dink ons het genoeg daar terugvoer gegee graad 12. Ja. So kom ons gaan aan na ons volgende hoofstuk. Voor jy aangaan, meneer, wil ek net vir hierdie persoon naby Bishop Blywers sê wat nou die paragraafie lekker beantwoord het, hy persoon sal 8 gekry het vir die paragraafie en dan die simfonie wat vroeërheen gesê het is omdat almal het nie toegang tot water nie, nee, daar's vuil water. Daai leerder het 1.5.1
probeer beantwoord en ek het dit nou gelees as 1.5.5. Ek wil net daai Oh. regstelling daar reg maak. So ja, Okay, ons ja. kan Ja, maar so dan aangaan. okay, en ja, dankie vrou. Reg, so graad 12. Ons is nou by ons ekonomiese geografie van Suid-Afrika. So dit is mos nou natuurlik vraag 2 en daar sien jy die struktuur van die ekonomie, landbou, mynbou, sekondêr en tersiêr, strategie van nywerheidsontwikkeling en dan jou informele sektor. Nou as ons kyk na die struktuur, dit is ons almal mee vertroud, so jou primêre sektor is jou landbou, mynbou, bosbou, visvangs, jou sekondêr gaan dan wees vervaardiging en konstruksie en jou tersiêr is dan dienste en dan jou kwartenêr is jou hoofvlakkundigheid en tegnologie waar jy wetenskaplikes, navorsing en inligting tegnologie. Nou jy sal sien in ons notas as ons kyk na Suid-Afrika se ekonomiese sektore gaan jy sien dat ons het 'n leemte in die kwartenêre sektor. Met ander woorde, ons het nie eintlik in ons land 'n goed ontwikkelde kwartenêre sektor nie. So ons stop eintlik by tersiêr, nê. Jou uiters eerste wêreldlande sal dan hier jou in jou kwartenêre sektor besig is, nê. Dis mense wat hoogs opgevoed en hoogs geleer is in wetenskap en navorsing, nê. So ons stop hier by die tersiêre sektor. Hey. So as jy gaan kyk na die arbeidsstruktuur net vanaf deur, hier het jy 'n paar lande, hier sien jy, dit kan jy gewoonlik ook in 'n vraestel kry wat jy statistieke moet vergelyk. En jy kan sien daar, in Suid-Afrika het ons 5,9% wat primêr is, sekondêr 22 en tersiêr is 72,1. As jy gaan kyk hier, na Brasilië kan jy sien 23% primêr, sekondêr 24 en 53. So jou eerste wêreldlande gaan altyd die hoogste in die tersiêre sektor wees, nê? So as jy kyk na die VSA, baie min primêr, so hulle is nie meer eintlik in die primêre sektor besig nie, maar hulle meeste ekonomiese bydrae is in die tersiêre sektor, in die diensleweringssektor, oké? Okay? Dan sien jy daar watter tipe land is Suid-Afrika. Ontwikkelende lande het meer primêr en dan minder sekondêr en tersiêr. En as jy gaan kyk na jou sketsie, is Kameroen so 'n voorbeeld van 'n land wat meer in die primêre sektor besig is. En dan ontwikkelde land is meer tersiêr, minder sekondêr en primêr. So as jy gaan kyk na hierdie statistiek, gaan jy sien in Suid-Afrika, ons het die minste primêr en ons sekondêr en tersiêr is die meeste. So Suid-Afrika toon dan die eienskappe van 'n ontwikkelde land, né? So die primêre sektor is landbou en landbou is dan jou klein of jou groot kleinskaal en grootskaalse boere en kunstige faktore is byvoorbeeld die hoë aanvraag vir produkte, vrugbare vloedvlaktes, hoë somertemperature, beskikbaarheid van arbeid, navorsing, besproeiingsskemas en dan hawens en lughawens vir handel. Die ongunstige faktore is dan jou lae reënval, gronderosie, rampe, peste wat produksie laat afneem, misdaad, nê, misdaad hier is natuurlik vee diefstal, nê. As jy kyk na mense wat byvoorbeeld beeste en skape en dit steel en natuurlik jou veldbrande is jou gewasse, nê, jou mielieplantasies en dis meer. En dan natuurlik HIV. Vers met ander woorde, mense wat dan op die plaas werk, wat dan siek raak en dan moet afvat van werk af, het 'n impak op die produktiwiteit van die plaas. Right. So as ons hier kyk, voedselsekuriteit, dit is ook baie kere 'n vraagie wat in die eksamen kom by vraestel 2. So baie kere word jy gevra wat is voedselsekuriteit en wat is voedselonsekuriteit? Nou voedselsekuriteit belangrik wanneer alle mense genoeg voedsel het om 'n gesonde produktiewe lewe te hê en dan voedselonsekerheid is wanneer mense nie genoeg kos het om 'n gesonde en produktiewe lewe te hê nie. En dan die nadelige faktore, het jy daarso gebrek aan vrugbare grond, daar's armoede, klimaatsverandering. Wie is jy nou? Sorry. Ja, maar meneer, as ek nou nie. Okay. Nee, ek juffrou.
Kan ek maar aangaan? Ja, jy kan voortgaan. Gaan voort. Goed. En dan het ons ook bevolkingsgroei van onthou bevolkingsgroei plaas druk op voedselsekuriteit van as die bevolking toeneem, moet die voedselproduksie ook toeneem om kos aan die mense te verskaf. En dan het jy ook bestaansboere, onthou van bestaansboere, maak of produseer voedsel op 'n klein skaal en om 'n land te kan voed, soos Suid-Afrika met 'n baie groot bevolking, het ons meer kommersiële boere nodig. Dan, wat is die maatreëls volhoubare landbou, nee, en dit is nou onthou verhoedgronderosie, en daar het jy mos nou vir my oorbeweiding, gewasrotasie en al daai wat jy daar kan noem, wat gedoen kan word om gronderosie te verhoed, doeltreffende stoor van voedsel, reguleer voedselpryse, goeie landboutegnieke, bestuur van droogtes en dan stedelike voedseltuine. Nou hier, baie belangrik graad 12, ons landbouproduk vir hierdie jaar gaan dan wees die beesvleisboerdery. So hier, julle het hierdie ingekry, julle het hierdie notas as julle in julle oorlewingsgids daarso. So hier moet jy weet, jy gaan 'n vraag kry oor beesvleisboerdery. Jy kan 'n vraag kry oor beesvleisboerdery in vraestel 2 en wat is beesvleisboerdery? 'N boerdery met beeste waarvan die doel is om beeste te verkoop as vleis aan die verbruiker en die beesvleis word aangewend deur die verbruiker as voedsel. So dis die definisie boerdery met beeste waarvan die doel is om die beeste te verkoop as vleis aan die verbruiker. Dan het jy hier 'n kaart waar daar gewoonlik gewys word waar word die meeste beesvleis in Suid-Afrika verbou of waar met die meeste daar daar met die meeste beeste geboer word en jy sien onmiddellik daar dat Mpumalanga en die Vrystaat staan dan as die twee provinsies met die meeste beesvleisboerdery en natuurlik ook Gauteng daarso, né? Dan wat is die bydrae? So hierdie is almal statistiek, gewoonlik sal jy dit in 'n infografika kry. Waar hulle vir jou 'n skets gee byvoorbeeld soos hierdie en dan gaan hulle vir jou dan daar sit wat is die geld wat gegenereer word deur beesvleisboerdery en so aan. So uitvoerwaarde, daar's verskaf voedsel, so 85% van beesvleis wat vir wat geproduseer word is vir die plaaslike verbruik, né? So net 15% word dan uitgevoer na ander lande. En wat is die voordele van boere dra tot belasting? Dra by tot belasting en dit word gebruik om ander dienste te ontwikkel, soos jy kan sien daarso, ontwikkeling van infrastruktuur, padnetwerk en kommunikasienetwerk uit te brei, van hierdie beesvleis wat uitgevoer word, dit moet vervoer word van een plek na ander, so ons het dan infrastruktuur wat as gevolg van hierdie boerdery ontwikkel. Ons sien ook daar dit verskaf baie werksgeleenthede en ook grondstoffe aan ander bedrywe, slaghuise wat dan die vleis verpak en dan velle en leerbedrywe, so met klere, fabrieke wat meubels doen en so aan. Dan, watter faktore bevoordeel beesvleisboerdery? 80% van Suid-Afrika se landbougrond is geskik vir beweiding. Daar's 'n hoë aanvraag na beesvleisprodukte en die aanvraag is meer as die produksie, So daar's meer vraag na beesvleis as wat ons tans produseer wat 'n voordeel is. Dan uitstekende navorsing fasiliteite, wat verseker dat plaaslik geteelde beeste aangepas is by omgewingstoestande, daar's beskikbaarheid van arbeid, en hier het jy mos geskoold en ongeskoold natuurlik, daar's 'n goed ontwikkelde infrastruktuur. Dan faktore wat dit benadeel, onthou mynbou, gewasbou, bosbou en bewaringsgebiede veroorsaak dat beskikbare weidingsgebiede toenemend verminder, Droogtes, wisselvallige reënval, siektes, bek en klouseer en bosluise, oorbeweiding, natuurrampe en dan veediefstal. So hierdie is faktore wat dit benadeel. So hierdie is goedjies wat jy veral moet deurgaan vir 'n vraag oor beesvleis wat hulle kan vra watter faktore bevoordeel of benadeel beesvleisproduksie in Suid-Afrika. Dan ons mynbouproduk, gaan ons kyk na steenkool en hier is ook weer 'n paar
faktore wat dit bevoordeel of benadeel, maar as ons kyk na hierdie infografika, is dit weer eens hier, as jy kyk na hierdie skyf wat jy hier sien, graad 12, is eintlik maar baie van hierdie goed word dan hier genoem, so die is spesifiek gemik op steenkool. So wat is steenkool? Weer eens is 'n fossiel brandstof wat verbrand kan word vir energie of hitte. So dit is jou definisie, né? Die steenkool word gevorm wanneer dooie plantmateriaal verander in veen en oor miljoene jare van hitte en druk steenkool vorm. So wat sê bydra tot die Afrikaanse ekonomie? Ons kan sien daarso, dis vir kragopwekking en die ontwikkeling van Suid-Afrika. Ons weet baie van ons krag, die meerderheid van ons krag word deur steenkool opgewek. Voer 30% van produksie uit. Dit skep buitelandse geld of buitelandse valuta. Die bydra is 51 miljard rand, nee, so dit is baie meer as wat die beesvleis tans doen. Verskaf direkte werk aan 92,000 mense. En dan ook sê gesê, die meeste van Suid-Afrika se elektrisiteit word deur steenkool opgewek. En dit het 'n rol gespeel in die ontwikkeling van opleiding infrastruktuur soos kolleges, skole, klinieke, paaie en behuising. En hier kan jy sien die meeste van ons steenkoolbade dan verbou word of waar dit gemyn word. En dan sê hulle ook hierso die faktore wat steenkool benadeel, die negatiewe beeld van steenkool in die omgewingsimpak. As daar daling in die gebruik van steenkool, onthou, dit het mos nou lugbesoedeling en mynbou wat dan grond en waterbesoedeling ook veroorsaak, dan dra by tot kweekhuisgasse, né? So baie lande se vraag na steenkool het dan ook gedaal. Ek dink daar was so vraag in die, ek dink dit was in die 2021 vraestel 2 was daar vraag oor steenkool en dit het ons gesien dat baie lande, omdat hulle gaan na hernieuwbare bronne, is daar 'n daling in die vraag na steenkool oor die wêreld. Voorgestelde koolstofbelasting affekteer alle steenkoolverbruikers, daar's minder mededingendheid, en Eskom se elektrisiteitsverskaffer kan nie voltyds volhoubaar en betroubaar elektrisiteit verskaf nie. Gebrekkige spoorweg en waterinfrastruktuur is een van die hoofuitdagings in die ontwikkeling van nuwe steenkoolmyne en belemmer uitvoering. So wat is die voordele van dit? Die voordele daar is, dis die goedkoopste manier om krag op te wek. Skoner steenkooltegnologie is beskikbaar en word ontwikkel wat Suid-Afrika in staat stel om na groener toekoms uit te sien. Suid-Afrika het groot steenkoolreserwes en bronne. Maatskappye belê groot bedrae in vernuwing en vaardigheidsopleiding en dan 'n gevestigde bedryf met uitstaande tegniese vaardighede en kennis. Goed, hier is weer dan so 'n paar vragies. So hierdie sal ook dan deel wees van jou infografika waar jy dan hierdie meneer jammer gou om te plaag. Daai waar die leerders soos 2.2.2 en ons het vir hulle wys hoe om dit te beantwoord. Ja, want daai is mos nou 'n tipe van 'n waar jy nie 'n lae orde kort vraag het nie. Ja. Nie kan ons net vir hulle net gou wys. Ons hoor gou wat sê hulle, wat sê antwoord, dan kyk ons gou hoe hulle dit interpreteer. 2.2.2. Ja, hierdie enetjie ja. So graad 12, as jy kyk hier, nê, steenkoolmynbou dra by tot wat armoede en lei tot die wat van die natuurlike omgewing, nê? So hier is 'n twee gedeelte vraag of 'n twee die vraag vereis twee antwoorde en gewoonlik is Romeinse 1 en 2 is vir die eerste gedeelte van die antwoord en dan Romeinse 3 en 4 syfers is dan vir die tweede deel van die antwoord. So jy moet 'n kombinasie kies tussen 1 en 2 en dan 3 en 4. En dan gaan jy sien hier het jy dan vier opsies vir jou gegee. So A gaan wees 1 en 3, met ander woorde, hy lees steenkoolmynbou dra by tot die vermindering van armoede en lei tot die agteruitgang van die natuurlike omgewing. Dis so, A sal dan so lees. B sal wees, steenkoolmynbou dra by tot
toegeneem armoede en dit lei tot die agteruitgang van die omgewing. So dis hoe jy hierdie vragie moet lees. So enige een van julle wat daar vir ons antwoord het, soos of A, B, C of D, een van die vier opsies moet jy dan kies. Ons gee julle goue geleentheid om 2.2.2 te beantwoord in hulle notas op bladsy 4, dink ek, nee, of watter bladsy is dit daar? Hulle moet maar kyk. Die bladsy. Hy wys ja, juffrou, dit is nommer 2.2.2. Enige antwoord, ons gee gou 'n minuut. Kyk, wie is wakker? Die antwoord wat deurkom van Bishop Blywer sê A en Kylie, weet jy van watter skool is Kylie nie, sê A. Is daar nog ander antwoorde? Kom ons kyk gou. Was dit net hulle twee wat wakker is vandag? Baie dankie vir hulle twee. Hulle sê A. Die antwoord is A, sê hulle. Nee, ek van niemand anders as wat antwoord het nie, maar die twee wat beantwoord het sê dit is A. So stem jy saam met hulle, meneer Fourie? Dus kom ons kyk net daar wat kan hulle so gesê. Florida sê ook A. Jammer, Florida sê in die chat groep Symphony sê C. Kom ons wag vir nog van nog antwoorde. Symphony sê C, Florida sê A. Ons kyk of daar nog is. Symphony sê C en die ander drie wat beantwoord het sê A. Rosendal sê B. To, ons praat van 2.2.2, nee? Ek sien mense 2.2.1 beantwoord. 2.2.2. Ja. Symphony sê A, want Rosendal sê B, maar ek weet nie of wat een het hulle daar beantwoord nie. Ons praat van 2.2.2. Die meeste Suid-Afrikaanse steenkoolreserwes word in watter provinsie gevind? Ons het nie vir daai vraag gevra nie, ons het gevra vir 2.2.2. 2. Sommige van hulle antwoord sommer nou 2.3 ook, meneer. Okay. Hulle is baie haaste om van die vraag te beantwoord. Baie het seker nie toegang tot die koers nie. Dus hulle maar verkies om te beantwoord op die groep. Ja. So dit lyk meeste van die antwoorde wat deurkom is A. Kom ons kyk gou meneer. Voor jy saam met hulle stem. Daai, dankie vir die mense wat antwoorde gegee het. Daar tik Symphony nog. Okay. Maar baie dankie vir die leerders wat wel 'n bydrae lewer. Hulle sê 2.25 is B. Okay. 2.25. Ja, baie van hulle gee sommer al die antwoorde, maar dit maak nie saak nie. Ons is bly om te sien dat hulle wakker is. Ek gaan ook die korrekte antwoorde stuur. Is goed so, skryf jou antwoord langsaan, omsirkel jou antwoord, sodat jy agternaam in die merkriglyne kan sien of jy reg is of nie. Is baie belangrik vir die leerders om hierdie deel van die werk ook op te fokus, want dit is waar jy jou punte kan behaal. Dis reg, so ja, juffrou. Reg graad 12, kom ons kyk gou na julle antwoorde. Onthou wat ek vir jou gesê het, hierdie vraag, ek lees dit altyd so vir my leerders. Die 1 en 2 is gewoonlik die eerste gedeelte van jou antwoord, né? En dan 3 en 4 is dan die tweede gedeelte. So as ek sê steenkool mynbou dra by tot wat van armoede? Is dit die vermindering of die die stand toegeneem of miskien vermeerdering? Dit kan ook daar gewees het, maar as ons kyk na armoede, dit skep baie werksgeleenthede, het ons geleer. So dit kan nie wees dat armoede gaan toeneem, dit lei tot die vermindering van armoede, né? So daar het ek my eerste
gedeelte. So ek weet, ek moet nou 'n opsie kies hier waar daar 'n 1 voorkom. So as ek kyk na my opsies hier, is dit net A en D wat ek kan kies, né? So ek kan net tussen A en D kies, van B en C gaan dan outomaties verkeerd wees, van hulle kies tussen, hulle sê 2 en dan 3, en ons weet 3 en 4 gaan oor my tweede gedeelte van my antwoord. So as ek kyk hier na armoede, soos die vermindering van armoede, en lei tot die wat van die natuurlike omgewing. So ons weet steenkoolmynbou gaan oor om die grond oop te grawe, nê, en onthou, daar is mos natuurlik grond- en waterbesoedeling wat kan voorgaan, nê, verwydering van plante en diere se habitatte. So wanneer ons hierdie steenkool moet myn, gaan ons mos nou die natuurlike skoonheid vernietig, van ons gaan bome verwyder, ons gaan plante verwyder, ons gaan habitatte van diere versteur. So dit beteken, dit gaan oor die agteruitgang en nie die bewaring van die omgewing nie. So as ek kyk weer, steenkoolmynbou dra by tot die vermindering van armoede en dit lei tot die agteruitgang van die natuurlike omgewing. So dis 1 en 3, en as jy gaan kyk na jou opsies, gaan jy sien A is dan jou korrekte antwoord. So die wat A gekies het, baie mooi vir julle, julle was in die kol. So weer eens graad 12, kyk mooi na die vraag en kyk wat vra die vraag vir jou, wat moet jy beantwoord. Goed. Ons volgende konsep daarso is die sekondêre sektor. Nou ons weet almal dat jou sekondêre sektor is natuurlik jou nywerhede. En hierby gaan ons kyk na die verskillende nywerhede wat ons kry. So hier het jy ligte nywerheid, nee, ons noem dit 'n ligte nywerheid, want dit is gewoonlik binne die SSK, swaar nywerheid is buitekant die SSK. So dis eintlik die teenoorgestelde van mekaar. So grondstof, klein kan gedeeltelik verwerk wees. Hier is dit groot en dit groot maat is onverwerk. Die grondbehoeftes, daar is geen spesifieke behoefte nie, maar hier by die swaar nywerheid benodig ons groot gelyke grond. En dan by die ligte nywerheid kan ons bestaande pad neerwerk en kragvoorsiening gebruik. Hier is dit baie kere naby hoofpaaie, spoorweë, water en kragvoorsiening. En dan die omgewingsimpak, min of geen, en hier is dan lig- en geraasbesoedeling. En hier is die soorte nywerhede wat ons kry. Dit moet julle natuurlik deurgaan vir die eksamen. En jy sien hier, dit is tussen, wat is 'n brugnywerheid, tussen die grondstof en die mark geleë. Dit is 'n vragbrekingsnywerheid of soos 'n olieraffinaderie, nee, olieraffinaderie is gewoonlik in die see en dan word die olie per skip vervoer na die land waar dit dan verwerk word in brandstof. Dan waar die grondstofgeoriënteerde nywerheid, dis naby die grondstof geleë, dis groot en duur om te vervoer en dis jou yster en staal, suiker en jou suikermeele, nee. Jou markgeoriënteerde nywerheid is naby aan die mark geleë, die naam sê klaar vir jou waar dit geleë is, die produk is bederfbaar, dis vars produkte en gaar voedsel, so dis hoekom naby aan die mark geleë moet word, omdat die produkte bederfbaar is, dit kan nie lang te lang gestoor word nie. Jou ongebonde nywerheid kan naby 'n mark of grondstof geleë word, dit is deur verbeterde tegnologie aangejaag, en dis navorsing en ontwerp sagte ware en maatskappy. So ongebonde het nie juist 'n plek waar dit moet wees, so jy sê, dit kan naby die grondstof of na aan die mark geleë wees. Dan, jou alomteenwoordige nywerhede, dit kan op enige plek geleë word, dit voorsien dienste 24 uur, 7 dae 'n week, dis internetdienste en dis dan ook jou telekommunikasie, né? So dit is gebiede wat nooit toe maak jy, dit is heeltyd oop, reg. So hierdie is 'n baie goeie diagram om te bestudeer oor jou verskillende soorte nywerhede, want dit is ook soms deel van die kortvragies in jou eksamen en onthou dat die kortvragies help vir mens om jou maksimum punte te kry, want dit is maklike vrae wat gevra word. Dan het ons hier jou ekonomiese geografie, hulle sê pas die tipe industrie in diagram hieronder by die beskrywings wat volg. So daar het jy 'n ru-olie ontginning, jy berging van olie, jy het 'n kragstasie, 'n melkfabriek
jy het bevrore kosse, nê? Bevrore kosse is daai is gefriesde, nê? Soos kos wat hulle verpak, soos vis wat jy koop wat gefries is, nê? Geskoolde arbeidsmag, dan het jy daar so 'n bos, 'n papiermeule, nê? En dan die internet. Nou moet jy sê hierdie bedryf verbind proses soos die verfyning en vervaardiging van onderdele wat noodsaaklik is vir die finale produk. Ek dink hierdie vraag is ook in die quiz. So hierdie vragies kan julle ook dan vir ons beantwoord en dan agterna dit in die quiz dan stuur dat ons kan kyk hoeveel van julle het hierdie vragies reg beantwoord. So ek gaan nou aan met die volgende skyfie daarso en dit kan julle dan op julle eie doen agterna. So wat het ons hierso? Jy moet inhoud op 'n topografiese kaart in vraagstel 2 kan toepas, nê? Onthou ons het al die vraag gedoen watter faktore het die ligging van die Nywerheid en Ceres beïnvloed en hier sien jy die verskillende faktore. So hier kan ons sien onmiddellik sien jy hierso dit verwys na jou woorde en vingerde, so dit is jou grondstof daarso, nê? Dan het jy daarso jou elektrisiteit wat daar soos die kragstasie, dis jou elektrisiteit wat voorsien word daarso. Daar soos die mense wat dan die produk gaan koop, dis jou mark. Hier het jy jou pad en jou spoor, so dit is jou vervoer wat daar beïnvloed die ligging van die nedersetting. Dan het jy hier het jy riviere, dis jou waterbronne daarso. Dan het jy hier het jy jou gelyke grond, nê? So jy kan sien die grond is baie gelyk en dan laastens het jy daar so jou arbeid. So hierdie is die mense wat natuurlik hier gaan werk en hierdie voedsel gaan verwerk of produkte wat daar vervaardig word. So baie belangrik dat jy na jou kaart kan kyk en dan in die eksamen die ligging of die redes vir die ligging van 'n nywerheid kan identifiseer. Nou gaan ons na ons nywerheidstreke van Suid-Afrika en onthou, jy moet die ligging van almal kan ken, maar spesifiek doen ons hierdie jaar die Pretoria Witwatersrand Vereniging in Gauteng en dan die Suidweskaap se nywerheidstreke. So dis die twee nywerheidstreke wat dan in die eksamen vir jou gevra gaan word, is dan Gauteng en dan Suidweskaap. So die tipes nywerhede daar in Gauteng, chemikalie, yster en staal, motorfabrieke en masjinerie en die faktore wat die ligging beïnvloed het, daar's 'n groot mark, met ander woorde, daar's 'n groot aanvraag na die produkte, netwerk van paaie en spoorlyne, daar's volop arbeid, verskeidenheid grondstowwe, daar's genoeg water net die Vaaldam en daar is goed ook elektrisiteit. Die faktore wat die ligging benadeel as daar's 'n watertekorte, daar's besoedeling, lug en waterbesoedeling, die sure van myne, dis vatbaar meer as 50% van Suid-Afrika se nywerhede is hier, so die helfte van ons nywerheidproduksie van die hele land vind hier plaas in Gauteng en dan op eenhopings en druk op hulpbronne, né? En onthou Gauteng is ook een van die digbevolkte provinsies in Suid-Afrika. Die Suidweskaap, daar's 'n historiese voorsprong, daar's grondstowwe, geskikte arbeid, toegang tot hawens, vervoernetwerke en daar is kernkrag beskikbaar, nê? Onthou, die kernkragstasie is hier in Kaapstad, nê? Daar in die, by ons in die Weskaap is die kernkragstasie Kuiberg, nê? Faktore wat die ligging benadeel, gebrek aan minerale, die krag is duur en dan watertekorte. Die hoofnywerhede is wyn, vrugte, droëvrugte, inmaakfabrieke, visbedrywe en klere, nê? Hierdie inmaak is hierdie blikkies produkte wat 'n mens kan koop, nê? Waar die goed in 'n blikkie voorkom soos jou vis en jou die ingelêde perskes en soos hulle sê, dis jou inmaakfabrieke, goed fabrieke wat dan voedsel in blikkies verpak. Strategie vir nywerheidsontwikkeling. So ons het gedoen die oorsig van apartheid nywerheidsontwikkelingsstrategie, nê? Jy het gedoen die oorsig van die post-apartheid, die heropbouende ontwikkelingsprogram,
groei in diensneming en herverdeling. In Engels het ons gepraat van die van gear, né? Dis gear in Engels. Dan nywerheidsontwikkelingszones en die ruimtelike ontwikkelingsinisiatiewe en dan gevalle studies van twee nywerheidsontwikkelingszones en ruimtelike ontwikkelingsinisiatiewe. Jy het so gevalle studies in die vraestel 2 gekry. So die nywerheidsontwikkelingszones is naby hawens of lughawens, né? Daar sien jy Saldanha Bay. Dan het jy daar so het jy hier so Kuiga, Westbank, Durban, Richards Bay, Johannesburg, Polokwane, Upington. So dis altyd naby hawens of lughawens om vervoer van produkte te vergemaklik. En die ruimtelike ontwikkelingsinisiatiewe het jy hier jy moet die ligging van almal ken. So daar is die kus tot kus daarso daarby Walvis en Windhoek. Daar is die platinum aanleg die Gauteng, Palaborwa, Maputo, Richards Bay, KwaZulu-Natal, Wildekus en dan die Weskus beleggingsinisiatief. Okay? So jy moet net hierdie liggings ken en dan hier by die Weskus ontwikkelingsinisiatief. Wat is 'n ruimtelike ontwikkelingsinisiatief? So daar is jou definisie. Vervoer en kommunikasieskakels tussen belangrike nywerheidsstreke, metropolitaanse gebiede en hawens wat groei in kleiner dorpe stimuleer. So dit is belangrik natuurlik vir vraestel 2. Jy sal sien hier sê hulle dit is die voorgeskrewe ruimtelike ontwikkelingsinisiatief wat ons doen en dit is die Weskus en die vernaamste aktiwiteite is daar landbou, visbedryf, akwakultuur, toerisme, vervaardiging en mynbou. En hierso het jy 'n kaart van die Weskus en dan die Saldanha Bay omgewing, né? Dan dis goed geleë diepwaterhawe, vragfasiliteite om in- en uitvoergoedere te hanteer, uitvoere ystererts 7 miljoen ton van ruolie per jaar, hanteer aflandige onttrekking van olie en gas. Die drie sleutel ontwikkelingsgebiede, Vredenburg, die N7 vervoerkorridor en die noordelike ontwikkelingskorridor daarso. Right. Volgende het ons die voordele vir die plaaslike gemeenskap. So met ander woord, dit skep werksgeleenthede vir mense, dit die inkomste verhoog wat armoede verminder, die beter dienste in hoë lewensstandaard, né? So mense gaan beter dienste hê en as jy beter dienste lewer, gaan jy hoë lewensstandaard kan handhaaf. Entrepreneurs in die informele en formele sektore vermeerder, né? Onthou die informele sektor is ons laaste hoofstuk wat ons gedoen het in die graad 12 syllabus. Die ROI sal die produktiwiteit en welvaart van mense verhoog in die marginale gebiede. Marginale gebiede is die mense wat vooraf benadeel was, wat nou 'n kans gegee gaan word om hulle inkomste of welvaart te vermeerder. Die voordele vir die Suid-Afrikaanse ekonomie sluit die volgende in. Dit skep skakels by die Noord-Kaap en Windhoek met beter toegang tot hulpbronne, ontwikkeling van nuwe en bestaande infrastruktuur, toegang tot verskillende markte, bevorder plaaslike en internasionale handel, doeltreffende vervoernetwerke, goeie hawe met internasionale verbindings, skep van werksgeleenthede en dan volhoubare water vir huishoudelike en landbougebruik. So hierdie natuurlik graad 12 is weer eens vragies wat jy kan verwag wanneer jy geëksamineer word oor die Weskus ruimtelike ontwikkelingsinisiatief, né? Daar is die Saldanha Bay nywerheidsontwikkelingszone. Is 'n nywerheidszone wat spesiaal vir uitvoergedrewe nywerhede geïdentifiseer is. So onthou, jy moet weet wat is 'n nywerheidsontwikkelingszone en wat is 'n ruimtelike ontwikkelingsinisiatief. Die faktore, né, daar kan jy weer sien, dis baie van die goedjies stem oor een wat ons nou voorheen op die vorige uittreksel gekyk het na en daar is bestaande verhoudings met naburige Afrika lande en lidmaatskap van ontwikkelingsverenigings. Ons het ook daarso 'n diepte van onbeperkte geleenthede as 'n spulpunt vir olie, gas en marine hersteldienste. Nee, so baie van die skepe wat hulle dan regmaak in hierdie area, nee, skepe wat
gediens moet word en so aan sodoende. Goed arbeid verskaf, daar's genoeg grond beskikbaar, voldoende energievoorsiening en goeie vervoerskakels na die Suidweskaap nywerheidsstreek. Dan faktore wat ontwikkeling belemmer, daar's 'n gebrek aan tegniese vaardighede, onvoldoende vervoer en nutsinfrastruktuur, streng omgewingswette en volhoubaarheid, onvoldoende finansiële steun te kry is 'n groot uitdaging en dan die verkryging van plaaslike gemeenskapsondersteuning en die versekering van 'n geskoolde arbeidsmag is kritieke struikelblokke. En die belangrikste nywerheidsaktiwiteite wat jy moet ken in die Saldanhabaai is olie en gas, skeepsbou en herstelwerk, hernubare energie en staalproduksie. So wat is die ekonomiese impak? Dit ekonomiese ontwikkeling word geskep. Dit is naby aan jou hulpbron en grondstowwe. Mense kan rondbeweeg, skep meer toegang tot werk, fokus op vaardighede en heropleiding van mense deur onderwys en opleidingsprogramme. Die sosiale impak is 'n groter inkomste en geld wat gegenereer word word gebruik om gemeenskapsprojekte te ontwikkel en dan ook beter lewensstandaarde vir die plaaslike gemeenskap. En dan het ons nog 'n vraagie daarso, wat ons het hier veral hier by 2.4 bestudeer die prentjie onder oor die Saldanhabaai industriële ontwikkelingsone en beantwoord die vraag wat volg. Saldanhabaai het meer as 3 miljard rand in beleggings gelok en dan het jy daarso jou vragies. So definieer die term 'n nywerheidsontwikkelingsone met verwys na die beeld, identifiseer die infrastruktuur wat ontwikkel het weens die ekonomiese aktiwiteite en dan identifiseer een bron van die nywerheidsaktiwiteit in Saldanhabaai, né? So hier gaan jy lees, die teks gaan jy daar lees en dan gaan jy van hierdie vragies kan jy eintlik maar uit die teks uithaal. As jy kyk daar met verwys na die beeld, identifiseer die infrastruktuur wat ontwikkel het weens die ekonomiese aktiwiteite wat in Saldanhabaai en dan identifiseer volgens die bron een nywerheidsaktiwiteit in die Saldanhabaai ontwikkelings sone, industriële sone. Dan het jy 'n voorbeeld van 'n infografika hier en dit het ons mos nou al baie kere gedoen en dit gaan oor die Pretoria Witwatersrand Vereniging, né? En hulle sê daar so die Pretoria Witwatersrand Vereniging is 52%, 52,6% van die ekonomiese aktiewe bevolking werksaam met 77% in die formele sektor. Die finansiële sektor lei teen 26,1% gevolg deur handel en kleinhandel teen 22%. Gemeenskapsdienste het 17% in diens terwyl landbou slegs 0,6% verteenwoordig. Woonop werk 3,8% in die groeiende informele sektor, veral in handel en selfstandige werk. So hulle vra identifiseer die industriële streek wat in die infografika gewys word en daar kan ons sien dit is die Pretoria Witwatersrand Vereniging, né? So baie van hierdie vragies gaan jy die antwoorde uit die teks uit kan haal. Ander moet jy weer bietjie meer gaan oplees oor wat daar vir jou gevra word, né? As jy kyk na die volgende enetjie daarso, byvoorbeeld volgens die infografika hoeveel mense tans in diens in die informele sektor en daar gaan jy kan aflei uit jou skets uit, hè. So hulle sê 3,8% is werksaam in die informele sektor. So baie van die vragies haal jy uit die teks uit of uit die infografika uit en dan gaan jy ook baie kere soos jou laaste vraagie ook gaan jy het bespreek faktore wat die ekonomiese ontwikkeling van die nywerheidsstreek genoem in die infografika bevorder, né? Bespreek die faktore wat die ekonomiese ontwikkeling, né, beïnvloed of wat die nywerheidsontwikkeling beïnvloed het, né? En daar gaan jy byvoorbeeld sê daar's 'n groot verskeidenheid van grondstowwe, né? Ons kan ook daar sê dis goed gekoppel aan hawens.
Dit is daar's voldoende watervoorsiening en so voorts, né? Nee? Goed, die tersiêre sektor, hierdie is ons vertroud mee van jy dit in graad 11 gedoen toe ons ontwikkeling gedoen het. Wat is invoere en uitvoere? So invoere is goedere wat in die land ingebring word, so dis produkte wat lande aankoop. En dan uitvoere is dan produkte wat uit die land uit gestuur word na ander lande toe, né? So dit is goedere wat lande verkoop, dit is goedere wat lande aankoop. Internasionale handel, jy kan sien hier, hierdie lyntjies hier wys vir jou hoe die verskillende lande in die wêreld met mekaar handel dryf. So internasionale handel is dan die uitruil van goedere en dienste tussen lande, né? En net vanaf weer internasionale handel voor en nadele. So die voordele van internasionale handel is lande raak ontslaaf van surplusgoedere, onthou 'n mens verkoop net produkte wat jy 'n oormatige hoeveelheid het. Jy verkoop nie produkte wat jy later aan weer dan moet koop by 'n ander land nie. So hulle raak ontslaaf van surplusgoedere. Daar's toegang tot buitelandse valuta, dis geld wat jy verdien, né? Nee? Beter kwaliteit van goedere, daar's nouer bande tussen lande, uitruiling van tegniese kennis, nee, en dink aan globalisering wat ook daar plaasvind, die uitruil van idees tussen lande, vervoer, kommunikasie ontwikkel, toename in salarisse, werksgeleenthede neem toe en dan kompetisie plaaslik en internasionaal, nee, van sommige lande verskaf dieselfde produkte, dan is daar gewoonlik kompetisie tussen lande. Af van dan die nadele, afhanklikheid van ontwikkelde lande, dis natuurlik jou ontwikkelende lande raak aan afhanklik. Plaaslike produksie kan lei. Plaaslike nywerhede word oorskadu. Ryk lande mag politieke sake in ander lande beïnvloed en dan mededinging onder lande, né? Mededinging is kompetisie en baie kere gaan die een land die produk goedkoper kan vervaardig en dan beteken dit daai land gaan meer inkomste verdien. Dan, hierdie vragie is maar net so 'n vragie wat ek dink hy kom uit die, hy kom uit uit die WKOD se lesplanne uit. Ek wil nie te veel hier opspandeer nie, want ek wil nou eintlik aansluit by een van ons laaste, nie ons laaste onderwerpe nie, maar net kyk na die rol van vervoer in die ekonomie van Suid-Afrika. So, dit bied toegang tot verskillende liggings. Dit maak toegang tot nuwe markte. Dit verhoog binnelandse en internasionale handel en dan ontwikkel minder ontwikkelde gebiede. Minder koste in ekonomiese sektore en dan ook verbeterde besigheidsdoeltreffendheid, né? Nou kom ons by die informele sektor. Kan iemand vir my sê voor ons gaan na informele sektor toe? Wie kan vir my sê wat is 'n definisie van die informele sektor? Meneer Fourie, ek was nou net 'n bietjie uitgeskop uit die vergadering. Ek het nou net gou weer gejoin. Okay. Het jy nou 'n vragie gevra wat hulle moet beantwoord of wat? Ek is nou 'n bietjie Ja, ek weet nou nie of ek miskien te vinnig deur die ander Nee, jy's reg, jy's reg. Das 15 minute oor, dis reg so. Ja. Jy's heeltemal reg op tyd. As dit kwart oor toe nie, juffrou. Ek dink is tot kwart oor toe, so is nog 'n halfuur, dis hoekom ek nou 'n bietjie vinnig gegaan het om om by hierdie. Ons het mos 8 uur begin, soos 3 ure was. Ag, so 11 uur klaar maak. Al nee, van die ja, die link wat jy vir ons gestuur het, sê tot kort te pas, maar dit maak nie saak. Ja, ons het nog genoeg tyd om dan dis wat ons die laaste hoofstuk wat ons moet behandel gou. Ja. Ek dink is tot 11 uur toe want dan kry hulle 'n breek. Tot, ja, oké. Okay. Kom ons gaan maar aan. Oké, okay, in die hak, juffrou. Hierso het iemand gesê, hulle dra nie by tot die BBP nie. Hulle betaal die belasting nie, hulle is nie gereguleer nie, sê Kylie.
Dit is jy het mos gevra die definisie van die informele sektor, né? Dis tog mense wat tik soos heeltemal geleentheid. Hier is 'n vraag wat gewoonlik baie goed beantwoord word in die eksamen deur die leerders, né? Die informele sektor. So daai wat hulle weet hulle kan punte behaal, moet hulle seker maak dat hulle alles van die onderwerp ken. Ja, okay, so is ons nog bietjie blywe sê die informele sektor is waar mense buite amptelike reëls en regulasies werk, so straatverkopers of ongeregistreerde besighede. Die kinders skryf soms 'n sin en as 'n klomp feite binne in een sin. Ja, so mense moet maar altyd baie mooi lees as hulle skryf, soms beantwoord hulle sommer al die as dit miskien 3x2 of 2x2 is of 1x2 in een sin. Okay, definisie. Jammer, as dit 1x2. Nee, is miskien 2 punte. 2 punte vir 'n definisie. Jammer, is 'n bietjie verkeerd daar. Okay. En ek sê altyd die leerders net moet dit daarop let dat 'n mens moet eintlik dit soek vir al sy definisie hou dit maar so kort as moontlik want as 'n mens hierdie sin te lank maak baie kere dan raak jy self wat die vraag beantwoord raak jy te mekaar. So as dit definisies is, hou dit net kort, net soos hy kort en kragtig want jy moet net sê wat dit is en dis mos 2 punte. So 'n mens wil nie lang sinne skryf net vir 2 punte nie. Daai lang uitbreidings en verduidelikings hou ons altyd as ons by ons paragraaf vra uitkom wat jy dan moet verduidelik, né? So as ons het as daar nog ander antwoorde juffrou wat hulle dalk ingestuur het. Is net dit, is net daai 2 wat ek gekry het van Kylie en Dasriek. Dankie vir hulle 2. Reg, baie dankie leerders. So julle is eintlik reg daarso, né? Nee, baie van almal eintlik is eintlik reg. As jy kyk na die definisie van die formele sektor, dan kyk ons na mense wat jy kan byvoorbeeld sê mense wat nie in die formele sektor werksaam is nie en dan ook dis mense wat besighede het wat nie geregistreer is. Meneer Voorie, ek dink nou net jou skuifie, het jy aanbeweeg op? Nee, juffrou, is daar. Ja. Okay, daar sien. So as jy kyk na jou antwoorde daar, is dit min of meer reg, né? So dis mense wat dan die belasting betaal, hulle besighede is nie geregistreer nie, né? Dan as jy kyk daarso, hy is nou 'n bietjie hier afgesny, maar as jy kyk na wat is die informele sektor, daar's redes vir hoë indiensneming in die informele sektor in Suid-Afrika en onthou, baie van daai is werkloosheid, né? So as mense hulle werk in die formele sektor verloor, dan skuif hulle gewoonlik oor na die informele sektor toe waar hulle dan waar hulle self werk kan skep, né? Of hulle baie kere dan het jy ook mense wat wat assistent werk doen in die informele sektor, so iemand net 'n winkelaar dat iemand wat vir hom uithelp daarso, maar baie van hierdie mense werk dan vir hulle self en dan het uitdagings as Afrika se informele sektor in die gesig staar, né? Onthou daar is mos nou ons gaan weer daarby kom, maar dit gaan mos nou oor hulle word nie altyd banklenings word aan hulle toegestaan nie. Hulle word baie keer geteister deur owerhede. Hulle het nie gewoonlik altyd 'n goeie plek om vanaf handel te dryf nie, né? Belangrikheid van die informele sektor in die ekonomie, die strategie vir die versterking van die informele sektor en dan gevalle studies het jy ook gedoen wat uit vorige vraestelle kom. So hier het ons die definisie het ons al klaar gedoen. So die kenmerke is, die is gewoonlik mense wat vir hulle self werk, tydelike arbeid, semi en ongeskoolde werkers. Daar's min kapitale belegging, né, so hulle het nie klomp geld om hierdie geld benodig om die besigheid te begin nie. Dis in ontwikkelende lande, so in die meeste ontwikkelende lande kom dit voor. Daar's geen werksekuriteit nie, met ander woorde, jy het nie voordele as jy in die informele sektor werk nie. So jy kan vandag werk het en môre het nie die werkie van vandag maak jy geld, môre maak jy nie geld nie. Dan daar is geen bydrae tot die BBP nie, nie omdat hierdie mense die belasting betaal nie, kan hulle nie bydrae tot die BBP nie van die inkomste belastingdiens nie, SARS, Suid-Afrikaanse inkomste diens weet nie hoeveel geld hierdie mense verdien nie, dus maak hulle nie 'n bydrae tot die BBP nie. Dan wat is die belangrikheid? Dit verskaf inkomste, so dit is 'n voordeel. Werkloosheid neem af, nie, so mense wat hulle werk verloor het doen nou werk, is nou werksaam in die informele sektor. Daar's laer pryse vir goedere.
dit ontwikkel entrepreneursvaardighede en daar's 'n afname in misdaad. Want as hierdie mense nou in die informele sektor werk, gaan misdaad afneem van hulle nou inkomste, nê? Baie kere is mense betrokke by misdaad van hulle het nie 'n werk nie. Die redes vir groei, mense verloor hulle werk in die formele sektor, mekanisasie op plase en in nywerhede, geen formele kwalifikasies nie en dan immigrante kan nie wettige werk kry nie. Dan die uitdagings, hulle word geïntimideer deur plaaslike owerhede, daar is geen behoorlike fasiliteite nie, met ander woorde, die eerste punt, die punt daar is, die law enforcement, nee, wetstoepassingsmense kom altyd na hulle toe en dan word hulle stalletjies geconfiskeer, hulle produkte, van hulle nie die genodige permitte nie, nee, om dan behandel te dryf nie. Daar is geen behoorlike fasiliteite nie, baie keer daar sien julle hulle sit op die sypaadjie, baie kere sit hulle in die warm son of in die reën en koue en nat toestande, want daar is nie 'n spesifieke area waar hulle kan handel dryf nie. Hulle word dan blootgestel aan die weer, nê, omdat daar nie behoorlike fasiliteite is nie. Hulle kry geen lenings nie. Onbetroubare inkomste, met ander woorde, daar is nie 'n minimum inkomste wat hulle gaan verdien, dank af hoeveel klante hulle bedien daagliks. Het nie vaardighede en opleiding vir die formele ekonomie nie. So hierdie mense het geen formele opleiding in besigheid nie. Dan, hoe kan dit verbeter word? Dit voorsien gebied vir informele handel, verskaf stalletjies, toegang tot banklenings, reguleer die sektor, nê, vennootskappe tussen die privaat sektor en informele handelaars, die leerprogramme en dan verskaf stoorfasiliteite. Nou hierdie graad 12 is eintlik dis al wat hulle vir jou basies kan vra oor die informele sektor. So as jy hierdie goed ken, nê, en van hierdie goed kan jy eintlik maar code swat. En as hulle vra vir jou wat kan gedoen word om die informele sektor te verbeter, dan is gewoonlik hierdie, maar dan moet jy net spesifiek gaan kyk na wat vra die vraag vir jou. Maar baie kere, amper altyd gaan jy kyk wat is die definisie. Hulle kan ook vir jou vra, gee voorbeelde van mense in die informele sektor, dan gaan dit wees jou straatsmous en dis die mense, stalletjies het wat natuurlik vrugte verkoop, van hulle verkoop klere en alles, nee, wat gewoonlik langs die pad is, dan ook, byvoorbeeld mense wat hare sny, nee, hare skeer, jy sien hulle gewoonlik in die pad, as jy het mense wat byvoorbeeld van hulle huise afwerk, as mense wat byvoorbeeld motorsdiens en onderdele vervang by hulle huise, dit is ook deel van die informele, van dit nie 'n formele plek waarvan dan hulle besighede doen nie. So voorbeelde is dan sulke persone wat dan baie kere van hulle huise afwerk of mense wat net in die straat of op 'n perseel goed verkoop, daar is nie noodwendig geriewe soos ablisie vir geriewe nie, daar is nie toilette nie, daar is nie water, verlopende water en baie kere ook nie elektrisiteit nie. So hier het ons 'n vraag van 2022 en ons het 'n motorbewaking as 'n inkome in die informele sektor. Ons almal het al met hierdie mense in aanraking gekom. Dis mense wat na motors kyk en hier het jy 'n infografika wat jou sê wat is die risiko's en uitdagings en as ook wat is die profiel, né? Nee? En hulle vra waarom word motorwagte as deel van die informele sektor beskou, né? Nee? Onthou hierdie is dan mense wat nie noodwendig daarso belasting betaal nie, hulle is nie geregistreer, hulle werk nie vir 'n maatskappy nie, hulle werk vir hulle self, nê? En die geld wat nee wat motoriste aan hulle gee, dit is hulle inkomste wat hulle gaan verdien. Volgens die grafiek wat is die grootste risiko van motorwagte? So hier sien jy, wat is die grootste risiko? Nê? Risiko natuurlik is wat gebeur die meeste met hulle. En as jy gaan sien daarso, daar hulle word baie kere verbaal mishandel ook, nê? Nee? Hulle verdien ook baie kere min inkomste, nê? Nee? So die lae inkomste daarso, en dan waarom hang motorwagte se inkomste af van die aantal ure? Hoe meer ure hulle werk, hoe meer geld kan hulle potensieel verdien. Met ander woorde, hoe langer jy in die
Hoe langer jy die motorwagdiens doen per dag, hoeveel ure, kan dit beteken jy het moontlik meer kliënte en sodoende het jy moontlik meer geld wat jy gaan verdien, né? As jy kyk na die laaste vraagie, wat kan deur plaaslike regering gedoen word? Kan jy sien graad 12, wie is die laaste vraag, kan dit bestuur word? Opleiding, vaardighede, verskaf, ablisie fasiliteite, polisieering in die area, dit gaan maak, dat hulle meer veiliger voel ook, vennootskap met privaat sektor, byvoorbeeld, besighede kan vir hulle aanstel, omdat die mense se motors in die parkeerarea te kyk, en dan verdien hulle salaris, finansiële ondersteuning, verbeter verhoudings tussen plaaslike inwoners en buitelanders, en dan verskaf ook infrastruktuur, en dan reguleer die informele sektor dan wettiglik, né? So graad 12. Ek weet ek het nou seker baie vinnig deur hierdie vragie oor die informele nedersetting gegaan, maar ek wil tog vir julle sê baie dankie.